Folks, welcome. This is episode numero deur of Behind the Post. It's myself, Lewis Vudulew Williams, your host for this show. Sat next to me is a man that looks like he hasn't slept in 7 days. And really, that's what ProVantage will do to you when you're doing everything behind the scenes for the SDC Noordvaal Cup. And that's really what the show is all about. Beyers, welcome. Ja, Lou, baie dankie. Weer eens die tweede program wat ons hardloop by die SDC Noordvaal Cup en ons is baie opgewonde. En ja, lekker naweke wat opkom, so ons het lekker gaste hier so 'n bietjie gesels oor die happening this weekend? Die bokke speel All Blacks. No one cares. Oh. Well, we do care because, second place is not that bad. I don't want you to feel bad. Ja, en dis die SDC Noordvaal Cup A-afdeling se finale die naweek. It's the big time. 26ste. Ja, so baie om oor te gesels en baie om na uit te sien. All right, and joined in studio, our very first guest. We're blessed and honored to have a man that has more skill in his little finger. Let me explain. That's what takes the photos, you weirdos. And really, back to 2012 when he gave up deciding to earn a living and just go solo and work on his own. Frans Lombard, welcome to our studio. Baie dankie dat ek hier kan wees. Ja, Frans, baie dankie. Is lekker om jou persoonlik te ontmoet. Ons het al baie van jou foto's gesien op al die platforms al buite en ek wil al baie van dit gevat het vir my eie seun en goeders, maar daai Actionpix is so groot oor die foto die watermerk waar jy grap so meneer, is ongelooflike werk wat jy doen met die skolerugby, so lekker om julle hier te hê. Nee, baie dankie vir die geleentheid. Ek waardeer dit. So, Beyers such an Actionpix, that's your company. Yes. Started 2012. Yes. What were you doing prior to that? A lot of things. Right. Give me the highlight reel. I was actually falling around, but the big thing before that, I was selling paintings. Okay, so still in art. My mom's an artist. Okay. Linky Lombard. And I worked for a company that she provided paintings for. So we went to the K&K Art Club in die Bos, all of those festivals, and we sold the paintings to the public. And photography, just naturally, you've always done it, or just mainly from bushes? I just liked it in the wild, the Kruger National Park. Okay. You go to there and you shoot an elephant, but you don't know. Shoots an elephant. Yeah. I mean, with a camera. With a camera, you shoot Activision. Right. Okay. Yeah, with people, I shoot them and then I hang them. Right. Right. So this is Exhibit A in the upcoming trial. Okay, cool. So photography has always been your niche. Yeah, well, I enjoyed photography, but the market for the art world took a bit of a dip. So I decided, well, I'm an artist let's myself, try this. So preach to the choir. Yeah, let's try photography, and I worked my way up in such a way that a lot of people next to the field come to me and say, how many people do you have working for you? And I tell them it's only me. Just you. I do the shooting, I do the editing, I do everything. So yeah, there's no need for it. It's a full-time job. He's going to interview himself. Well, that's our work is done. I'm glad to hear that. Yeah. Okay, so right now our editor-in-chief is putting up amazing photos, 5 I think, of some of your work, which is spectacular. We've seen them behind the scenes. Maar van die Noordvaal beker spesifiek. From hierdie from this SDC. Ja, van hierdie jaar. Okay, how long have you been involved? Because I mean, the SDC is this year, the SDC Noordvaal Cup, but the Noordvaal Cup's been going since Jan van Riebeeck double parked. Ja. Ons het hom later as 'n gas. Ja, he's coming on. Ja, die versekerbeker, die beeldtrofee, alles. Right. So ja, nee, maar ek is landwyd wat ek gaan, so ek doen byvoorbeeld Willeklawer, die Kruiwenweek, Noordsuid, al daai lekker toernooie wat 'n mens goeie rugby sien. Ons praat van die Springbokke, maar baie keer is die aksie wat jy langs die skoolveld sien regtig ongelooflik, ek moet nog sê. Hoor die Frans, maar jy sê nou Willeklawer Kruiwenweke, hoe werk dit? Is dit op uitnodiging? Moet jy aansoek doen om daar te kan wees? Hoe word jy geakkrediteer? Ja. Kan enige ou net so toe gaan? Hoe werk daai proses? Kyk, jy kan agter die heining gaan staan en daar gaan foto's neem. Ek bedoel enigiemand is welkom, maar ja, ek doen deur mediahuise akkreditasie. So dis of deur Supersport Schools deesdae of Media 24. So jy stuur baie foto's vir Hannes, want is nie naby aan. Hannes op 'n vorige show gehad, so nee, jy sal sien al die Supersport Schools meeste van dit, dan staan daar Frans Lombard Actionpix, en ook in Wim Pretoria is by Media 24, gebruik ook baie van my werk, van sy berigte en so. So ja, my foto's gaan oor, is altyd interessant om die Sondagoggend te gaan kyk op die rapport, op wat se foto het hulle besluit om te gebruik daai dag. Is dit myne, is dit een van die ander fotograwe, en dis maar nog steeds lekker om jou foto in 'n publikasie soos rapport, beeld, wat ook al te sien, en ja. Maar die Noordvaal Cup is so groot kompetisie. En daar is so baie skole rugby. Hoe kies Frans Lombard nou wat se wedstryd toe hy moet gaan Saterdag om hierdie aksiefoto's vas te vang? Ek moet nogal sê, dit is nogal moeilik, want jy weet nie, ek het al 'n dag daar langs die veld gesit, van onder 14 tot eerste spanne geneem en geen foto's verkoop nie.
En dan het ek weer gegaan en vir volgende dag en dit was 'n briljante dag vir my en dan as ek bly ek was daar. As dit nie goed gaan nie, dan wens ek was dalk by 'n ander skool. Maar ek is in die bevoorregte posisie dat van die skole het al besluit dat hulle bespreek my vir die dag. Dan neem ek vir 'n spesifieke skool daai dag en ek gee vir hulle foto's wat hulle dan kan gebruik vir bemarking, vir hulle jaarblad aan die kinders gee. So ja, ek doen byvoorbeeld elke jaar die St. John's Easter Rugby Festival, wat ook 'n baie groot ene is, en dan werk ek vir St. John's. So al die foto's wat geplaas word op hulle website vir die ouers om te download, vir die media om te kry, is alles ek wat daar sit en dit neem en dan vir hulle op hulle website laai. Okay, maar jy sê nou as jy 'n goeie dag gehad of nie 'n goeie dag gehad het nie. Hoe bepaal jy dit? Jy sê verkoop jy foto's. So gaan jy uit 'n rugbyveld toe. Ek is 'n pa wat by seun speel nou daar en dan kan ek gaan kyk daardie tyd. Jy het 'n mooi aksiefoto van my seun vasgevang. Kan ek hom by bestel? Hoe werk daai oefening? Ja, so op die foto, dis hoekom ek my naam Actionpix in Frans en my telefoonnommer baie groot sit. Want ongelukkig They're trying to get rid of watermarks. Okay. All right. Jy leer daar in die begin sit die mense dit klein linksonder of regsonder op die foto. Ongelukkig, die meeste mense ken iemand met Photoshop of wat ook al, wat dit ongelooflik maklik kan afhaal en dan dit gebruik. Of ek moet nogal sê, partykeer is dit interessant dat jy van die professionele spelers kry, as ek byvoorbeeld 'n dag Ellis Park doen of by Loftus of waar ook al neem, dan is hulle profile pics met die groot action pics, maar ek voel dis nou weer bemarking wat hulle doen vir my. So it's a great feeling to see that even they are using my photos, even with the watermark on. I mean, they've got 50,000 followers and all of them see the profile pic with action pics. And 20 million rand. And none of them has bought the picture from you. I'm just saying. All right. So if you've taken 1,000 photos, and like Beyers said, I'm a father, I'm next to the field, how do I see it? Where do I see it? Are they all posted? Just the best? Now currently I use Facebook. Okay. The reason for that is the parents you always have in a team, the WhatsApp groups, but there's one or two parents that are active in the WhatsApp groups that shares everything. So when I post my photos, let's say by Sunday or Monday, hopefully, it depends on how many teams I had to photograph that weekend. I could edit until the Friday. Right. So I just try to do by the Friday before the Saturday, the next game and you start the next. That I'm following, finishing the previous weekend. But then on Facebook, when I upload it, it's sometimes 5 minutes. Then I get the notification, it's been shared, it's been tagged, this person has been tagged. So in about 24 hours, I get about 5,000 responses on my post that it's either been shared or tagged, and the people phone me and say, this one, WhatsApp me the photos of my son, or this one, I got this, I just saw your number on, I don't even have Facebook, but they do get the photos at the end of the day. They phone me and then I send them my price list. The more photos you buy, the cheaper they become. So, ja. Maar dis tog die rede hoekom hy so is vandag, Leo. Ek dink net want daar's soveel ouens wat goeie werk doen om hierdie oomblikke vas te vang vir ouers wat hulle op canvases kan sit en in hulle patio ophang en in kamers ophang. Maar ek dink die fotograwe kry die krediet wat hulle toekom nie. En dis kom ons gesê het, kom ons kry hulle op die program, bietjie te hoor van julle af hoe dit werk en hoe kan die ouens hulle meer gebruik, want dis lekker vir my foto hang nou dan, maar wie is die ou wat die foto geneem het? Wie en hoe lyk dit en waarom doen jy dit? En so ja, nee, dit is lekker om bietjie daai agtergrond te hoor. Op daai noot, sê gou vir my, jy neem obviously 1000 foto's 'n jaar. Meer, op 'n Saterdag sien nie met 1000 foto's. First 10 minutes. Ja. Is daar iets as 'n perfekte skolerugby foto? Ja, ek moet nogal sê, hoe meer jy jouself vergelyk met ander fotograwe, jy probeer altyd beter wees, jy probeer uitstaan. Want kyk, kom ons sê hierdie Saterdag wat nou op pad is, by Garsfontein. Gaan jy al wees vir ons? Ja, ek gaan seker daar wees. Daar gaan baie fotograwe wees. Jy weet, met ander woorde, my foto's moet uitstaan tussen 15-20 ander fotograwe, dat die mense moet my foto kan kyk en sê, wow, ek wil hom koop. Ek is bereid om geld te betaal vir daai foto om dit te kry van my seun. Ja. En dis my altyd ook 'n baie groot kompliment, want as die mense dit koop, dan weet ek hulle hou van my foto's. En dit is ook bietjie daai self-validation wat jy voel, okay, ek doen 'n goeie werk, want ek kan geld maak daaruit. Die mense waardeer wat ek doen. Want baie mense dink dit is maklik. Ja. Jy kry vir jou verjaarsdag of vir Kersfees. Jy het nog gesê dit is maklik. Jy het ons gesê jy sit langs die veld en druk 'n knopjie. Dis wat jy gesê het. Liar. Jy weet hulle kry vir Kersfees of wat ook al 'n
'n kit met die kamera, 3 lense en wat ook al, dan kon staan hulle langs die veld, dan besef hulle nie hoe moeilik is dit aan die einde van die dag nie. Baie van my kliënte is self, kom ons sê dit amateurfotograwe, mamas en papas wat self met die kamera neem, dan sê hulle, maar ons kan nie doen wat jy doen nie. So dan is dit die moeite werd om 'n foto te koop en dit dan te canvas. It's a moment in time. Yeah. It's a once-off moment in time. Yeah. Is there any sort of imposter syndrome when you first start out? Because you've mentioned you compare yourself to other photographers. You mentioned that it's self-validation, and you keep touching on this thing. So, and as an artist, there's always that. Yes, You're standing in the room. Do I deserve to be here? Yeah. After 2012, all the way through to 2023, I mean, people have been shaking your hand and patting you on the back. Is there still that imposter syndrome, or you're over it now? I must say, the worst feeling, well, let's say the worst feeling is if you're next to a few other photographers next to the field, Yeah. and there's something happened. The guy got a try, but he was flying through the poles. And everyone, look at my photo, look at my photo. And you look at yours, and your camera focused on the poles. Right. And not the person. And you have got a blurred photo of this person Horizontal. 2 meters in the air, and you can't use it. And you sit there, and all the other mamas and papas next to you do have that photo, and you think, why? You had one shot. Why did that happen? You had one shot at it, and you missed. So yeah, that still happened. That always happens, unfortunately, but that is just how it goes, yeah. Right. What is your involvement with the Lions? I am the official photographer, so I take photos of their training, their matches. So die alleenlik, jy's alleenlik hulle fotograaf, Ja. okay? So hulle betaal my om hulle af te neem. Okay. So wat gewoonlik gebeur is 'n Saterdag op Ellis Park as hulle daar speel, dan is ek vroeg daar om af te neem as hulle arriveer met die bus, as hulle kleedkamers toe gaan, bietjie by die kleedkamer af te neem. En dan is hulle af gaan veld toe. Daar waar hulle opwarm en regmaak en skop, moet hou foto's neem. En jy moet gedurig die foto's prosesseer en instuur vir hulle, want hulle moet dit op sosiale media post, want die mense by die huis wat nie daar kan wees nie, wil sien wat aangaan. So die foto's moet gedurig uitgaan na hulle toe vir die sosiale media, en dan met die wedstryd moet jy ook gedurig foto's stuur. En jy weet, as daar nou 'n 3 is, 5 minute later, wanneer stuur jy die foto? Jy weet, Right. jy moet dit uitkry. And you focus on the have to do polls. that. And I then quit. you see, luckily, rugby in specific give you more than one chance to get a photo of what happened there. So you either get the guy that is running towards you in that moment that he is running. I always try to get the facial expressions of the players. That's what you want, not from behind. I mean, but they coming, running towards you. You get the facial expressions while they're running towards you with the ball. So you can use that photo. You can use the one that is flying through the air. Hopefully you have that. The money shot. The money shot, you have that. Or then the celebration afterwards. A lot of time that you will see this year, especially with the photographers out there, they So concentrate. sportsmanship photos afterwards, the hack, the high five, Yes. I've seen. Hulle sê altyd baie keer jou reaksie foto is baie keer beter as die aksiefoto. En dit gebeur wanneer hulle opspring en mekaar druk, en selfs in een van die foto's waarna ons gaan kyk is wat die leerling, die onderwyser, die afrigter optel in die lug. Jy weet, hy is so gepamp met, hulle het gewen dat hy hom optel in die lug, jy weet. Ja, en ek is mal oor daai emosies wat 'n mens kry uit 'n rugbywedstryd, sport. Ja. Wat sport vir jou gee. Dis hoekom ek van sport hou. 'n Mens het baie genres met fotografie wat jy kan afneem, maar sport is jy kry alles. Jy kry die aksie, jy kry die reaksie, jy kry die emosies, jy kry die mamas en papas wat skree langs die veld. Sometimes at their kids. At their sometimes kids for or their the kids. refs or whatever. Right. So ja. Hoor jy, maar dit nou aangeraak, die mamas en die papas wat skree langs die veld en alles. So, en jy neem nou by die leeu's af op 'n baie hoër vlak, die professionele vlak. En dan sê nou, ons praat spesifiek SDC Noordvaal Cup. So jy neem nou daar ook af. Wat is jou gevoel agter die kamera tussen die kompetisies van 'n atmosfeer oogpunt af, van 'n intensiteit oogpunt af, sommer 'n vibe as ek dit so kan sê, tussen daai carry beker, URC is nou iets anders, ek weet die stadions is meer vol, maar 'n carry beker en 'n SDC Noordvaal derby. Ja. Ek moet sê, hoe meer mense die wedstryd bywoon, hoe lekkerder is die atmosfeer. Dis ongelooflik as
jy weet, met die skoolkinders sing, of hulle, jy weet, self skree en hulle leef hulle self in die wedstryd in. Dit is baie lekkerder om daar te sit, as wat jy, byvoorbeeld, ek kan onthou, in die COVID-tyd, het ons die Varsity Cup afgeneem. Toe het hulle dit gespeel met nie een enkele toeskouer in die stadion nie. En dit is so antiklimaks as jy daar sit en jy neem en niemand cheers nie. Die ou drukkie 3, hy is bly, maar jy hoor nie die skare, die Just ander crickets. wat skree en al. Weet jy wil dit hê, want dit help ook om die spelers aan te por om lekker te speel. So. Baie diplomatische antwoord daar. Ja, Lou, my vraag is, wat is jou gevoel? Ja, wat is jou gevoel tussen die kompetisies? As jy nou spesifiek kyk na skolerugby en jy moet dit nou vergelyk met What Beyers is trying to say beker. is that we need you to say that schools rugby is better than professional rugby. Nee, ek wil net graag hoor, wat is jou opinie agter die kamera, as jy nou moet gaan Do you afneem? notice the difference? I must say a lot of them, and that also depends by school. Ja. For the photo aspect, I like it when it's open. Right, And they use their backline. right. So you can follow the ball. So from the scrum to the 10, to the 12, to the 13, to the 14, back to 15, maybe he kicks. So you get all of the players in a game, and it's so frustrating sometimes, but that also calls on the coach. What he decided the game plan will be, is to keep it under the forwards. So die einde vir my sê, is dit is weer lekkerder om skolerugby af te neem. Ja, dit is Nee, maar baie keer- daar's baie hardloop rugby en skolerugby. Ja. As met die provinsiale ene, want baie van die provinsiale rugby is byvoorbeeld hulle skop, die up en anders. En as dit soos in, jy kry wel die foto wat albei hopelik opgaan vir die bal en jy kry albei in die lug met gesigsuitdrukkings en dit, maar daarna is So dit van die 1000 foto's 'n dag is so 700 van hulle wat almal opgaan in die lug. So opgaan in die lug en die ander is ouens op die grond. Ja. Jy weet, en wat doen die ouens as hy ingaan in 'n tackle? Hy laat sak sy kop. So jy kry nie die gesigsuitdrukking nie. Hy hardloop dan, maar sodra hy in die tackle moet ingaan, dan laat sak hy sy kop en dan kry hy net en dan sit hy losgemaal op die grond. Ja. Dis die foto nie. Dis soos as hulle skop na die kantlyn toe met 'n strafskop, nou gaan hulle lyn staan en weet jy, nou gaan hulle dryf. Ja, dit is In the deel voice, van it's rugby. like five. Is but then you get a bundle of guys over the try line with one guy lying there. That's not really a photo. So it's a reaction don't get photo it. you're looking for. Yeah, well, then hopefully afterwards Little they Kevin cheer stands and up. they, yay, we get it, and they hug, and then at least you get that. But the better photos is when they use the backline and when it's an open game. You know, they run the ball. Folks, you heard it here first from a man behind the lens of pretty much every action that unfolds in the SDC Noordvaal Cup. It's better with more crowd, so go this weekend to watch it. And schools rugby is better. Frans Lombard, thank you for joining us. 100%. Thank Ja, you. Frans, baie dankie, lekker om jou te hê. En ons gaan jou Saterdag definitief langs die veld sien om daai oomblikke vas te vang. En dankie vir jou tyd en jou moeite, waardeer. Nee, baie dankie dat ek hier kon gewees het. Ek waardeer. En kom groet maar daar langs die veld. Ons sal. En julle gaan kyk op sy Facebookblad, of jy sien nie op een van sy foto's is nie, en bestel dit by hierdie manne. Hulle sit baie tyd en effort in. Dankie. Actionpix. See you guys there. Lou, wat 'n voorreg is dit nie om 'n bietjie afrigters te hê van 'n ander afdeling nie. Dis Corneel en Willem van die bowl afdeling van Wesvalia en van die anker, en hierdie manne gaan mekaar Saterdag aanpak in die finale 26ste nadat hulle gister hulle semies deurgetrek het. So eerstens baie geluk met julle wenne gister en baie welkom. Dankie. Nerves. Anything happening just yet? Ja, verseker. Ek dink selfs voor die semifinaal, ek lag, ons het nou 4 spanne in die semifinaal gehad by die skool. Weird flex, but there it is. En dan hier so van 3:00 die oggend af van begin die ouens op die coachesgroep vra, slaap julle, wat doen julle? Maar dan hier so van 3:00 af en begin jy wakker lê en dan begin die nous bietjie pla. En ja, ek moet sê omdat ons Wesvalia speel, ek weet wat se span hulle is, so ons sal moet op ons beste wees. So ja, ek dink dit gaan nog 'n nerve-wracking week wees. Wat het gebeur met die vorige wedstryd in die pool? Ons het al 2 keer hierdie jaar gespeel in die NWI reeks. Elke keer by die anker het ons met so 6 punte, al 2 games met 6 punte kort gekom. Okay. So ons is die underdogs, seker as ons hierdie final ingaan. Maar dit voel vir my ons seuns piek op die regte tyd. Ons goeie goed begin afkom, so ons gaan ons beste weergawe bring Saterdag. Cornel said just before we go, that we're like family. Yeah. They see so much of each other, they're actually like 2 husbands. Well, one of you's a wife because you keep finishing 6 points behind. But going into this, and I've been parts of winning team, I've been parts of losing teams. As coaches, and I've always wondered this as part of a team, but never of a coach, when you start the season,
do you know that this is your team that's going to take it all the way through, or do you think there's going to be development, there's going to be growth, there's going to be work, and then maybe we stand a chance, or do you just see it going in there? Ek dink baie keer hang dit af van jou vorige jare se results ook. By ons het ons 'n goeie graad 11 groep wat in die finaal laas jaar ook was onder 16. So ons het 'n gevoel gehad ons het 'n goeie span. Die geheim is nou om die graad 12 en die graad 11 net te laat gel bietjie, want baie keer die span op papier is nie altyd die span op die veld nie. En ons het dit begin regkry en die ouetjies begin vir mekaar jol en die goeie goed begin nou gebeur. So ons het gedink ons het 'n goeie groep nou wat deurkom hierdie jaar en so ek voel ons vir volgende jaar want ons onder 16s is ook in die finaal weer. So ons Another weird flex, but there we go. Ons onder 15s is ook in die finaal. Another weird flex, but there we go. So nee, dit voel vir ons begin in 'n goeie rigting beweeg. So ons is baie positief op 'n goeie plek op die stadion. So jy het dit nou genoem, so hoeveel spanne van Wesvalia is deur na die finale toe? 3. Ons onder 14s het by die anker verloor Saterdag. En dan hoeveel spanne van Ons het 2, ons onder 14s in die eerste span. in die eerste span? Want ek wil jy's al geraak het, hoe lyk die rugby programme by 'n laertier skool? Maar as jy nou sê julle het 3 spanne deur, julle 2 spanne deur en julle almal was in die semies gewees as ek nou reg kan aflei, dan lyk julle rugbyprogram redelik gesond en hoe doen 'n ou dit met klein budget, minder kinders teen 'n makro skool? Kyk, is challenging. As skool soos ons het maar 380 seuns, weet, en dan is dit nog cricket en ander sporte tussenin en so die balans is maar moeilik baie keer om te want dis maar ook net die sekere hoeveelheid seuns by ons skool wat alles moet doen vir jou. Maar ons het so 5 jaar terug 'n goeie program, ons het bietjie spandeer die skool in 'n high performance center, goeie genetikus, so ons off-season programme werk goed vir ons by die skool. Is daai mense aangestel deur die skool? Ja, en, by die skool. Ons by het die 'n voltydse skoolpersoneel? genetikus. Okay. Ons glo baie in off-season programme, ons glo baie in sewes veral. Want dit help ons maar met die voorbereiding en ons doen dit nou vir so 3-4 jaar en waarvan vir ons gekom het en waar ons nou is, gaan dit eintlik baie goed met die skool. So ons het nie baie seuns nie, maar die geheim is ook die afrigters. Ons het 'n sterk span buite coaches wat nie almal onderwysers is nie. Wel jy self was 'n buitecoach geweest, Willem, voor jy aangestel is by Wesvalia. So jy was eintlik 'n besigheidsman geweest, buiteafrigter en toe die pos oopgaan toe nader hulle jou en nou vind jy jouself voltyds in skole afrigter. Ja, ek was nie in die onderwys nie, maar die liefde vir rugby en die passie vir rugby kry jy maar daar uit en dis die coaches is maar ouens wat saam met jou gespeel het en ook lief is vir rugby en jy weet daar's nie egos nie. Almal ons het 'n plan, ons het 'n blueprint en almal koop in en ek dink dis seker maar die rede vir sukses dat dit goed gaan by die skool. Okay. Kunil, I'm glad you brought up the blueprint because that's exactly what I was about to ask. Has your blueprint changed from the beginning of the season till now? And if it has, without giving too much away for what's coming, how has it changed? Nee, ek dink nie het verander nie. Ek is half in 'n bevoordeelde posisie. Die ouens wat nou matriek is, het ek gecoach van onder 14 af. So hulle verstaan wat ek wil hê, hulle weet wanneer ek kwaad is en hulle weet wanneer ek gelukkig is en dit help baie. Want baie keer as jy by die eerste span bly en jy coach elke jaar die eerste span, is daar sekere goed wat jy moet aan werk wat die vorige coaches dalk nie in plek gesit het nie. En dit maak dit vir jou bietjie moeilik. Waar met hierdie eerste span, hierdie matrieks, kon ek darm al van 'n jong ouderdom af bietjie coach en vir hulle sê wat ek wil hê en wat ek verwag. En dit help baie. So jy kry maar jou graad 11s wat hier en daar inkom en ek dink nie jou plan verander. Ek dink vroeg in die jaar besluit jy dis jou profiel van jou span. Yeah. En dis die tipe rugby wat jy wil speel en kan speel met die ouens wat jy het. En dan gaan dit maar net oor perfection. Jy verander nie somme veral as dit goed gaan. Verander jy nie sommer aan jou gameplan nie. So en selfs met 'n semi-final en 'n final, ek dink nie die spanne moet enigiets anders te doen nie. So nee, ek dink die blueprint bly maar dieselfde. Situation same, don't change a thing. For sure. Wanneer laas was julle vorige wedstryd geweest wat julle teen mekaar gespeel het? 3 weke. Ja, 5 So Augustus. dis redelik vars. Ja. So die seuns ken mekaar. Ja. Hoorie Cornelis, ons praat nou julle by die het julle eie buitestaf op julle perseel met die biogenetika en ek weet julle die gym daarso wat Hendrik Pinaar wat dit hardloop wat ook 'n ouer is daar by die anker van een van julle eerspan spelers. Ja. So al die skole, selfs 'n kleiner skool, soos vir jouself of net 'n laer afdeling met alle respek, moet ook daai programme in plek sit, anders gaan jy agterraak.
verseker. So dit gaan nie noodwendig oor wat 'n kompetisie of wat 'n level jy speel nie. Dit gaan as jy by level wil compete met die hoeveelheid kinders wat jy het in jou tot jou toegang, gaan jy nog steeds daai programme in plek moet sit, anders dan gaan jy net anders, want rugby het nie net ons nou gaan geraak hoe professioneel rugby op skole vlak geraak het. En almal dink dis net jou A-afdeling, jou cup, maar dit is 'n goeie voorbeeld dat dit is nie. Jy moet daai sisteme in plek sit selfs by kleiner skole om seuns gekondisioneer te hou, fiks te hou, om te kan compete week in en week uit. Ek dink Willem het ook nog praat van hulle 5-jaar plan en ons het ook so, toe ek begin het by die anker so 6 jaar terug, 7 jaar terug, het ons ook gesê, jy weet, wat is ons leemtes, en ek dink, jy het reg gesê, jy weet, ons het nie altyd die finansies wat daai topskole het nie, maar jy kan sekere goed in plek sit, soos jy nou genoem het, jou conditioning, die gym, die voorseisoen oefeninge. Ons probeer self kyk na die seuns in nutrition, wat baie belangrik is. Jy weet nie altyd wat die kind by die huis eet en drink en te kere gaan op 'n Vrydag aand nie. So jy weet, 'n ou probeer daai goed in 'n mate bietjie beheer en bietjie monitor. En op die einde van die dag dink ek ons streef ook maar om op 'n professionele of die seuns in 'n professionele environment te kry en sê, luister, dit is wat van jou verwag word om goed te doen. Ek dink die rugby by skole bemark skole op hierdie stadium. En dit het so groot ding geword by skole, dat die skole en die hoofde is amper meer lenient om 'n bietjie geld na die rugby toe te skuif, want as gevolg van die groot bemarkingswaarde wat dit het vir jou skool. Hy praat van die nutrition, Lou, en ek dink ons moet net hierso vir Nutri-Con net bietjie kreditasie gee is hulle involvement met die SDC Noordvaal Cup. Ek weet dat Hendrik wat die gym hardloop by hulle, en ons gaan nog by ander, maar hulle hele idee was gewees om eventueel by al die skole uit te kom deur al die afdelings. Oor info sessions, oor hoe nutrition lyk op skoolvlak, en omdat ons nou julle genooi het en ek ken vir Hendrik van laerskool af, met ons hulle klaar met verbinding met mekaar gesit, en daai program is klaar in die gang, want dit is baie belangrik dat seuns moet weet, en Nutri-Con gaan hy rol speel. Ja, hulle is aan boord en hulle gaan 'n hele rol speel reg deur die afdelings, en hopelik na 3 jaar dan gaan ons al 208 skole al kon help en al gaan sien het, ja, dis 'n klomp wagte om skole, maar ja, dit is ek dink dit is goed om te noem. Well, I'm going to throw this next question at you. Okay. SDC, first year is the SDC Noordvaal Cup. Next year we've been promised bigger and better. What changes for you, willingly and hopefully, if you guys get your hands raised on Saturday and you win it? What changes? You're now the bowl champions. Cornelie het aangeraak, bemarking is 'n groot ding. Weet, as jy in 'n dorp ook is met 2 prominente skole, is betel bemarking baie vir jou. So bemarking wise, veral met die strewe om die beter graad, die juniors in te kry, die bemarking vir die kleintjies is baie belangrik vir ons. Die hoop sou gewees het om die promotion te maak, maar ek dink ons is bietjie ver agter. Ek dink Cornelie is bietjie voor ons daarso, so dit was een van ons dryfvere om 'n baie goeie semi-final run te hê met al 4 ons spanne. Maar ek dink dit was ons groot dryfveer vir die verandering, is om op te gaan na die Shield toe. Maar ons is op nou 'n bietjie kort daarso. So dis maar net weer 'n kop af en harder werk vir volgende jaar, en dan volgende jaar die promotion te probeer kry. Dit is die bowl is nou wel die bowl, maar ek dink dit is 'n baie tawwe kompetisie as jy Pietersburg byvat daarso. Renskele wat nie hierdie jaar het goed gedoen met Eldorein. So dit is so baie tawwe kompetisie, so as jy daar kan uitstap en as 'n wenner en kan promote word, het jy redelik boksies getik, dink ek. So julle definitief is 'n groot doel vir altyd vir 'n skool. Jy het nou aangeraak die promosie relegasie, en ek dink die kompetisie is baie goed gestruktureer om daai, nie 'n wortel nie, maar om daai vir skole te kan toelaat, sodat sterkte teen sterkte moet speel elke week in en elke week uit. So obviously as jy die begin van die seisoen se ou gaan neersit, is julle een doel is om te sê, hoe die skool moet in geheel bo eindig, want ons wil graag 'n vlak boontoe speel. Dis wat lekker is, dis waar die coaches moet inkoop in jou planne, of die skool se planne. Ons as skool wil beter, ons wil groter, ons wil teen makro skole speel, as jy sou noem. Dit is wat vir ons weer lekker is van die begin van die jaar se reeks. Jy weet, dan's Noordheuwel en Rustenburg en Middelburg, alle ouens in jou pool. En jy meet jouself bietjie en jy kyk, is jy op standaard, is jy goed genoeg, waaraan kan jy werk, en jy leer en jy steel met jou oë by die groot skole, en jy bring dit maar huis toe en jy adapt en gaan aan. So vir ons as 'n skool is dit
ons wil hoor, ons wil beter, ons wil daar kom en ons werk hard, ons streef daarna om daartoe te Tel dit vir 'n skool as hulle nou 'n vlak opgaan, of 'n divisie opgaan, vir wat se kinders jy trek? I was going to ask the same question. Do we start culling the herd and getting the cream of the crop in if we start promoting and relegating? Nee, verseker doen dit. Jy weet, Cornel's got a wicked smile. nee, Something has happened. I need to know. ja, wat vir ons belangrik is, dit lyk of ons gaan gepromoveer word volgende jaar. En ek wil amper sê ons vyandskool, of nie vyandskool nie, want ons is eintlik goeie vriende, maar bemarkingsgewys is hier genote, wat in Springs is. En jy weet, hulle gebruik dit half as bemarking teen ons om te sê, luister, ons speel in 'n hoër liga. Jy weet, alhoewel ons hierdie jaar meer wedstryde gewen het as hulle toe ons teen mekaar gespeel het in die NWI-reeks. So bemarkingsgewys beteken dit baie. En ons het nou verlede jaar het ons met 2 punte uitgemis om op te skuif. Toevallig die span wat sou gewen het is in ons en Sekunda, die eerste spanne sou opgeskuif het, en toe wen hulle al 3 finals, toe skuif hulle op. So dit was eintlik ons enigste goal hierdie jaar gewees, as 'n skool en ek wil amper sê as 'n rugby gemeenskap is om gepromoveer te word. En ja, dit lyk daarom of ons dit gesekeer het gister. So ja, You can look happier. ja, ek is Or is it just regtig. relief? Dit is relief. Ek Ek sê, sê die man slaap hier in die aand, nou bly hy gelukkig lyk. elke Saterdag as daai games klaar is, dan werk ek daai goed uit nog voor ek by die huis kom. So nee, dit is 'n groot ding, en soos Willem ook gesê het, jy weet, jy wil jou meet teen die sterker en die groter skole, want dis al maniere hoe jou rugby gaan verbeter. Die benaderingsproses, as ek vir lekker beter woord, Lou. So, Take it away. I mean, jy rig by die Luipaards af, Willem. Julle is albei betrokke in skolerugby. Wie is julle, ja, jy het self 'n bietjie junior rugby gespeel, so jy verstaan die recruitment proses. Die sekere skole, obviously, het budget of geleenthede of wat ook al. So hulle is by die kruiweek en almal scout. Okay? Hoe lyk dit vir julle? Het julle 'n voedingsskool wat julle areas, of is julle ook al buite om te kyk of kan julle maar van daai room outjies nader met wat die skool vir hulle kan bied? Nie noodwendig, ek praat nie van Beyers noodwendig of wat ook al nie, maar is julle uitgesels julle met ouens om te sê, hoorie, ons is nou gaan 'n liga opskuif, ons wil graag, want julle wil obviously nog 'n liga opskuif. Ja, op die einde van die dag wil ou nie in die bekerkompetisie compete. Kyk, in ons geval, ons is bietjie moeiliker. Kyk, ons het 2 goeie of 3 goeie laerskole in die dorp. Laerskool Saamtrek, Lahof en dan Goudkop, en dan sal nog 'n paar laerskole. Maar ons sit nie met die groot koshuisfasiliteite nie. So ons het maar die dorpskinders wat ons en is lekker om in die community te sien hoe die ouetjies deurkom te ontwikkel en met die laerskoolkinders te werk. So ons is nie eintlik daarop uit om wyd, jy weet, op sy Kaap toe te gaan of ander provinsies te gaan en seuns te gaan haal nie. Ons is nog nie daar nie. Ek weet nie of dit dalk in die Powers of Be se planne is om 'n skool so groot te kry nie, maar op die stadium is ons fokus hard op die laerskole maar locally. Okay. Ja. By julle, Ja, by ons Beyers is dit maar dis maar groot beklei vir seuns om hulle te kry of kinders te kry. Jy weet, want ons sit in die rand, so jy het jou stadskole, jou Pretoria skole, wat maar die room kom haal uit ons dorp uit. Ons skool, ons is 'n groot skool, ons het 1400 kinders in die skool, maar ons het nie 'n koshuis nie en ons het nie een bussie wat 'n kind aanry nie. So, jy weet, al daai kinders kom anker toe want hy wil daar wees. So, ja, ons het basies maar net 8 laerskole, ons het 4 laerskole in Brakpan, laerskole en 4 in Springs waar ons bemark. En dit is waar ons kan bemark op hierdie stadium, want ons soos Willem ook gesê het, ons kyk eers verder nie. Ons groot ding is maar om die topkinders in die dorp te probeer hou. Die ouens wat in daai 8 skole is, probeer ons 'n geleentheid gee wat hy sou gekry het by enige ander skool. Dis baie goed om te hoor, Lou, want elke skool het net soveel tot hulle beskikking. So hulle, I mean, en dit is waarmee dit is hulle challenges, waarmee hulle sit, maar hulle wil werk met wat hulle het, ja, en op daai noot dan, wat het supersport schools
ingekom en kom doen, dat hulle al die goeie stream, dat daai laaitjie kan selfs vir die anker teen Wesvalia Saterdag speel, maar hulle gaan ook op die platform wees waar hulle gestream word. So hulle hoef nie noodwendig na 'n top A-skool te gaan om daai blootstelling te kry nie. Het dit vir julle dinge bietjie makliker gemaak om ook dan seuns daai nie weer 'n skeel wortel nie, maar daai blootstelling te gee? Kyk, ons het nie super sportskools het nou die naweek vir ons het ons eerste keer by ons bietjie kom streaming doen, so oor die algemeen het ons nie baie streaming fasiliteite by ons hierdie jaar gehad nie. Maar dit maak dit ook maar moeilik wanneer ouens begin na jou goedes kyk, jy weet, so. Ja, Maar dit is die era waarna ons is. Dit is waartoe ons begin. Jy moet plan A, B en C begin kry want skolerugby het ook nou al semi-professioneel begin raak. So streaming-wise by ons het ons nog nie eintlik. Ons het nou begin met die mense kontak maak en praat vir die toekoms dalk. So ja, by ons het nog nie so groot impak gehad nie. Ons is nie op supersportskool een van hulle target skole as jy dit nou so kan noem gewees. Hulle gaan weet want almal gaan éventueel daar kom. Ja, En dis die doel ja. met supersportskool se rollout en met die SDC Noordvaal Cup sodat al die seuns daai blootstelling kan kry. And I mean, yeah, SDC is going to go bigger next year. So that's imminently, I mean, you're going to now sort of intrigue it as you go forward and go up. Yeah. Congratulations. Yeah. But it's a catch-22 because inevitably what happens is we start gaining popularity and fame when we start getting streamed. More eyes on our product, the more people want to see more of our product if it's a good product, and then more kids want to go to the school. Yeah. So it's always going to be a catch-22 is, yes, they're seeing my hand, I can't keep it close to my chest, all my cards are now out on the table. Yeah. But that allows us to get more cards to the table. Yes. Having said that, and now with your promotion, is there a change in mindset going into the new division that almost it's an overwhelming thought? My pool might not be big enough. Now you mentioned the powers that be might have to come to the table and get fresh cards in. Is this a conversation that's been had? Ja, already it's been had. Ons begin volgende jaar met 3 bussies wat ry. You could have said that earlier. I'm just saying. So ja, jy weet dit is nou ons gaan nou na ek wil nie sê 'n beter pool toe nie want ek dink nie dis 'n beter pool nie. Ek dink die skole wat in die Shield is en ons is baie op dieselfde vlak, maar ons word nou gepromoveer. So nou moet 'n ou weer uit die boks uit dink. Yep. Jy weet nou moet jy weer begin beter raak. En jy het nou gesê oor die streaming en die goed. Hoe meer jy gestream word, hoe meer begin die ouens agterkom, maar dit is hulle suksesverhaal en dit is wat hulle doen en jy moet elke jaar moet jy gaan sit en weer back to the drawing board en al die coaches bymekaar kry en besluit, luister manne, ons wil nou op 'n hoër vlak beweeg, so wat moet ons implementeer om daar te kom? So ja, ons gaan so bietjie weier, bietjie bemark en 'n paar bussies kry om kinders te kry van weier af. So ja, dis definitief in die beplanning. Well, Spaz, just to cut you off there. I mean, in our very first episode, we had 2 coaches, one of which has returned because they're going to be playing in the finals this weekend. And they touched on a very good point, a point that you just made as well, because inevitably I think coaches can agree, although they're seeing what it is you have now, if you've got a greater depth of kids and pool that you can draw from, there is different game plans you can now play. And we can almost compare it sort of to the NFL and the football over in the States. You've got a defensive and offensive team. You've got specialist teams. And we can start now integrating that. And like your first 5'8" and your second 5'8" can run harder in this particular boy. So we'll run him because we know that their defense is a little bit weaker or their defense is stronger. So we need more speed on the outside. And now you've got a deeper sort of pool. With you now, I mean, you said your aim is to promotion next year, and more than likely that is exactly where it is you're heading. Is that your game plan now? Also with your powers that be, you go to that table and say, listen, we got second. This year coming, I'm going to get us first, but I need this. Is that something you could do? Yeah, obviously, it's something you can do. We as a school is in an interesting time as well now with new principals being appointed. So we'll still have to wait and see who we get, and is it a rugby guy or what? Or are you getting another headmaster? He's yeah. either a rugby guy or it's a new guy. But obviously it will be a discussion to see where we'll go with the governing body as well. They're passionate as well for the school to succeed. So obviously there will be some talks to see where we can... Some demands. Where we fell short and where we can better up a bit. Net vir ons vir hulle groet. Wat beteken hierdie finals vir julle skole? En as ek sê, wat beteken dit? Ek weet nie wat praat van die bemarking en al daai goeters. Maar 'n seun wat Saterdag uitdraf by die Anker se velde vir daai eerste span as hy in die kleedkamer uitkom.
Daai okasie is niks kleiner of ligter as die A-divisie bekercup vir daai selfde speler nie. Dis waarvoor jy gespeel het, dis waarvoor jy gewerk het, jy speel voor jou eie mense deurgery met busse en hulle kom vir jou kyk. Wat beteken dit vir julle as 'n skool om dit aan te bied nommer 1 en daai seuns in daai kleedkamer wat uitgaan? Ja, ek dink 'n skool, dit gaan baie meer net as 'n skool, dit gaan oor 'n gemeenskap. En ons het altyd 'n oom wat ons video's vir ons afneem en ons games afneem en dan elke Saterdag gaan stuur hy my 'n WhatsApp en sê hy dankie vir dit wat ek vir die gemeenskap doen. Dan dog ek, okay, ek's nou nie seker wat het ek gedoen nie, maar die feit dat dit by die anker is, jy weet, dis 'n klein dorpie Brakpan. Dis die mense gaan uitkom, hulle gaan kom kyk, dis 'n groot okasie. En op die einde van die dag glo ek 'n skool moet maar die gemeenskap dien. Dis eintlik maar waarvoor die skool daar is. En ja, dit is, jy weet, daai seuns werk van onder 14 af om in hierdie finaal uit te hardloop. So dit is 'n groot okasie. En ja, ek dink dit gaan 'n lekker dag wees Saterdag. Hoeveel mense verwag jy? Is 'n laer afdeling kleiner dorpies soos jy gesê het, maar waarna kyk jy, waarvoor kyk julle? Waarvoor maak julle reg? Wel, ons gaan probeer kyk of ons soveel as moontlik van die kinders daar kan hê van ons skool. So, jy weet, ons sal gelukkig wees as ons so 3000 mense daar kan hê deur die hekke. En almal skree vir die anker. Drops mic, walks off stage. Dit sal lekker wees, maar ja, ons gaan kyk of ons soveel as moontlik mense daar kan kry. Maar ek wil net daai punt uitlig om te sien hoe gesond dit is. Ek meen, dis 'n laer afdeling, kleiner dorp, en nog steeds verwag hulle 3000 mense by 'n skolerugby wedstryd wat ongelooflik is. It is, and I think more so now. And we had Frans Lombard on earlier, and he's the official Lions photographer, and he was even saying, yes, it's become professional, but it's always more passionate when it's moms and dads on the side of the field screaming for various reasons. They made the players, literally. Coaches, it's a big one coming up. I wish you both all the very best. Congratulations on making it this far. The SDC Cup is finally coming home to one of you, and promotion, and all the best for next year. Thanks. Ja, Baie Willem, dankie. Corneel, baie dankie. Het was lekker om jou te gesels en sterkte vir Saterdag. Baie dankie. Lekker. Thanks, coaches. Lou, lekker om hierdie manne vandag hier te hê. Sylvester, dankie dat jy teruggekom het. Jy tweede keer op die program, want ons het nog net 2 programme ingebied en hy was al 2 kere hier. So. One more, you get a t-shirt. En dan Rudy van Hier Jansen, baie dankie. En ja, geluk met julle wenne gister in daai semifinaal. En nou is die grootjie volgende naweek, die 26ste. Dis kom julle vandag hier is, 'n bietjie te gesels daaroor. Ja, baie dankie vir die geleentheid. Sien uit om lekker onderhoud te hê. You're most welcome. Getting here, not to the actual studio, but getting to the finals. Any problems that came up that you didn't see happening? Injuries, teams that performed better that you thought this is going to be a walkover and it wasn't? Yeah, I must say, I think we didn't have a great Kersney festival. Okay. Yeah, and I think the way the boys rose after those defeats, I think defined our season for us at the moment. So, yeah, it wasn't a smooth sailing. You didn't moonwalk into this little championship? 100% right. And yeah, no, just fortunate to be in a final and looking forward to it. Luma, jy vra nou of daar enige verrassings was. Ek dink Jorrie Jordaan is die verrassing van die toernooi. Ek dink nie iemand het gesien kom begin van die seisoen nie. En hulle was regtig van die begin af so onder die radar gewees en hulle het hulle wenne gevat elke week 1-1 en hulle sien toe hulle gesamentlik met Garsfontein top of the lock, toe speel hulle vir 1-2 en dus almal so okay, nou wat het nou gebeur? Jorrie Jordaan is hier. So hy het Rudy baie goeie werk gedoen met daai span van jou. Goeie Wait, rugby Mr. Damas wants to say something. Nee, goeie rugby gespeel. Jessie en ek was regtig beïndruk. Veral julle wedstryd weg teen Monas by Hoërskool Monument wat ons gaan kyk het daar. En toe jy daai ene aftrek, toe sê ek vir die ouens daar, boys, hou die span dop hier. So hulle het iets baie goed hier so beet. Yeah, I think something that not everybody knows is the matric group of this year. And under 14, 15 and 16, they only won 1 game in the Noordvaal. So to get to a final is a swan song for us already. Yeah. But yeah, it's definitely not a one-man show. It's Riachard is a really good coach. Ek wil net sê, skryf jy dit, daai alles 100% af aan afrigting, as jy vat van waar die seuns kom, tot hoe hulle hierdie jaar presteer het? Ek dink is 'n team effort van almal af. Ek dink Riachard as 'n forwards coach is regtig een van die beste wat ek saam gewerk het. Ons het vir Pieter Jansen wat die verdediging doen. Ons het vir Ruben Buitel wat die kondisionering doen. So
En ek dink dis nogal baie belangrik om 'n dinamiese span te hê wat saamwerk. We don't always have to agree on everything, and I think that's the good thing about it. At the end of the day, it's about the boys in the team, and that's what we do. Sylvester? Gister toe ek julle manne bel, dit was so lekker toe die ouens nou bel en sê, hoorie geluk, julle moet by die interviews vandag. Ja, jy sommer altyd se stemme, jy kan sommer hoor, die manne is verlig en hulle jy weet, dit was net hulle het so, hallo Beyers, jy weet, dit is lekker chat geweest, maar julle het help mekaar gekom vir julle gister, veral na julle vorige wedstryd by help mekaar geweest, dit was 3 weke terug, wat dit 'n naby enetjie was vir julle. Ja, Beyers, ek moet sê, ek dink help mekaar is 'n baie goeie span. Ek dink hulle het hierdie jaar hier en daar 'n paar slegte verlore gehad met klein margins, maar ons het van die begin af geweet, na die skoolvakansie om help mekaar daai eerste naweek, hulle het nie skoolvakansie gehad nie, ons het krywenweke en 'n klomp kopwurms gehad, soos ek maar altyd noem, met ouens wat met kontrakte teken en al daai tipe goed, en om dan ewe skielik te regroup en 'n groep by mekaar te kry, so die dag by hulle was vir ons uitdagend geweest, maar ek moet ook sê, ons het toe sonder Dimitri Erasmus gespeel, ons moes toe ouens uit posisie uitspeel, wat dit vir ons ook goed gemaak het, want ons het ook geleer, as 'n aanhou sal seer kry, so jy moes toe 'n bietjie jou diepte werk, en ek dink tot vandag toe, soos ek vat teen EG Jansen, moes ons ook speel met 4 of 5 van ons gewone starter ouens, maar dis waaroor die rugby gaan, as 'n aanhou sy kans kan kry, en hy maak die step, ons moet die step up kan maak met die jonger ouens wat dan die kans kry, maar ja, dit was 'n verligting, maar dit was taaf, ek moet sê die ouens het ons bietjie, dit was 'n fisiese wedstryd, en ek dink iets wat vir ons bietjie iets om aan te pas mee is met die onpartydige skeieregters wat nou bykom, dis vir ons nogal 'n eye-opener, ek dink soos by die Bulle sit met 'n klomp ouens wat op die paneel is, Stefan, 'n paar ouens wat provinsiaal blaas, maar hulle kan nie vir ons skole blaas wat eintlik baie hoër gerank is as van die ander skeieregters, wat vir my voel ons benadeel eintlik die spanne, want is ouens wat karika blaas, wat nou nie Saterdag byvoorbeeld kan blaas nie, so dis sulke goed wat almal moet aanpas hierdie tyd van die jaar. Hoor jy, julle het mekaar aangepak 2 weke terug, by JG Jansen, Rudy, en ons was ook daar gewees, en weer eens, Lou, wat 'n ongelooflike skouspel vir skolerugby gewees daai dag, die skill level was net was insane. Running games. Dit was We tried to, Running games. Well, you succeed. Look where you're sitting now. Yeah, no, very blessed. Maar ek meen, dis 2 weke terug, so ek meen, dit is die laaste pool game gewees, in die semis en speel hulle mekaar weer, so daai is redelik vars, hoe pas 'n ou dit nou aan, net so voor 'n final, waar is die seun se koppe na verloor en na wen, want 'n wen kan ook vir jou tel, as jy dink jy het hom klaar in die sakkie, en die ander ou kan sê, ons daag op, weet daai, hoe, Underdogs. dis baie We'll vars. take that. No, we'll take the underdog label. I think, yeah, it's just looking at what mistakes we did against Garsfontein. Look, they're an awesome side. They've only lost 1 game, so we definitely the underdogs. But I think it's just learning from our mistakes. I think it was a good game, like you said, and it was good rugby. I think they started off like a house on fire, and for us, I don't know what it is about the team, but they like to play the last 10, 15 minutes and not the whole 70. But no, yeah, we'll just look at our processes. I don't think for a final you should change too much. I think you must go on what is working for you and just fine-tune, hopefully, that Formula One engine. You're going to need a bounce of the ball or a good kick or in a final. So yeah, no, The gods of hopefully we rugby. can go. Yeah, May they smile upon you on the day. please, yes. Hoe lyk so 'n week vir 'n hoërskoolspan in aanloop vir so 'n final? Vir die seuns. Probeer hulle goed so normaal as moontlik hou, probeer hulle miskien so 'n bietjie ekstra special maak met die skoolprogram nog tussenin. Hoe lyk so 'n week vir 'n skoolseun? Ek moet sê, ons probeer dit maar so normaal as moontlik hou. Ek hou nie daarvan om te verander wat vir jou gewerk het tot nou toe nie. En ek dink as mense te veel hype op dit sit, dan vat dit jou 15 na 20 minute die dag voor jy realiseer, is eintlik net 'n gewone game wat ek moet speel. En op die einde, as jy dit, daar gaan baie toeskouers wees, ek dink dit al klaar is vir die ouens 'n groot ding, maar om dit so normaal as moontlik, ek dink ons bestuur ook maar ouens wat jy kan sien. Ek sal byvoorbeeld nou nie een van my star special ouens laat koppe stamp doen of in die defense sessie inklim as daar 'n bietjie niggles is nie, maar dit gaan maar oor bestuur hierdie tyd van die jaar. Jy gaan nou nie, dis maar almal sit in so 'n bootjie. Weet, as een van die ouens se enkel besie help nie, hy duik mekaar Woensdag by die defensive of die racking sessie nie, maar op die ou ende is dit maar normaal as moontlik en ons
same system wat vir ons gewerk het tot nou toe, wat jy tot hier gekry het, sal jou deurtrek. Ons moet nie goed verander. Hoorie, maar dis 'n groot week. Ek meen die matrikulante is hulle laaste wedstryd. Ja. Die graad 11 het nou volgende jaar kan hulle nog 'n byt aan hierdie appel vat, maar vir hierdie manne weet dis iets waarvoor hulle gewerk het, Lou, en dis jy wil op 'n high klaar maak. So daai druk wat daai hoe bring jy daai balans en synergie in die span in vir die onder 11 onder 12 dink ek nie hulle ervaar dit dieselfde nie. Onder 12 is op pad uit, onder 11 ons is nou in die eerste span, ons is maar volgende jaar nog. Maar hoe manage jy dit van 'n management oogpunt af om dit in 'n span te hou, die druk te manage vir daai seuns? Ek dink as jy met die regte groep seuns van die begin af gewerk het, is dit tog 'n realiteit. Ek bedoel gister kon ons laaste wedstryd gewees het, so ons moenie aan dit probeer die emotion daar uithaal. Ek glo daaraan die seuns is nou al sterk genoeg om sy hele week te bestuur en te weet wat vir hom gewerk het. Ons skool is bevoorreg dat ons 'n paar, ek moet sê dis een van die ek is bevoorreg om so 'n span af te rig met die meeste talent en 'n groep seuns bymekaar. Jy hoef nie te worry oor goed buite spel nie, alles is vir die span. En ons heel eerste doelwit vir die jaar, ons het 2 doelwitte gehad en is om teen Grey 'n baie goeie wedstryd te hê en ek dink ons het dit reg gekry. En ons tweede ding was om in ons semifinale tuisfinaal te probeer kry as ons in die finals kan kom en dit het vir ons gewerk. So en ek dink wat so bietjie help is ons onder 16 het ewe skielik deurgekom en 'n tuisfinaal gekry wat baie min ouens gedink het. So die opbou na ons eerste span toe Saterdag is lekker want is onder 16s dan eerste span. So daar gaan mense wees wat vir al 2 spanne wil kom kyk en is nie net een span nie. So Gepraat van mense, ons het nou gehoor wat verwag hy mense, wat verwag die anker daar by deur hulle hekke. Sylvester, wat verwag julle? ek dink ons gaan kyk as ons net die skooliere klaar vat, gaan ons amper kyk na amper 5000 mense as ek het reg gaan dink hoe dit gaan wees omtrent by ons. Coach, quick question. On the day, I mean, both coaches leading up to the event, you're always in your team's ear, guiding them. On the day, how much impetus and pressure and guidance do you rely on from the captain on the field? And how fair is it to place that impotence on them to sort of steer the team on the field? No, I think there will always be pressure, but you can look at pressure both ways. I think it's exciting. If there's one thing I've learned in my coaching career, we work so hard to get to the final. We don't appreciate it or we don't enjoy it. I think enjoyment should be the biggest part. I think at the end of the day, the worst thing that can happen is we can lose a game. So for me, the players must go out and enjoy themselves. You will talk about this final for 15, 20. I was fortunate enough to do the old Directeurs Trofee. I played in a final against Office, small school from Vereniging. And up until this day, we still talk about it. So my message to the boys is, don't be nervous, make memories and be in the moment, enjoy it. Maar die Lou, ons net so op hy noot, wat hy sê het nou in die finaal gespeel, ons nou laas Sylvester se rugby geskiedenis gehoor toe hy so was, maar Rudy homself het so 'n bietjie van 'n rugby geskiedenis. Now we had to talk about the team. That career is long gone. Wat was jy gespeel, Rudy? You won't say, but scrum off field. Maar hy is al skole. Yep. Ja, het Long time ago. so die man het bietjie so en hy doen baie goeie werk by J.G. Jansen. Dit is ook, ek gaan dit sommer net noem, maar sy boetie is hulle se van rugby familie. Dis Jaco dames van Menlo Park wat nou tans aangestel is by Menlo Park se en Rudy is broers. Daar's 'n lekker storie toe Jaco afgetrek het, nou toe sy eers bietjie by Rudy bly, maar dis ook die week gewees voordat hy mekaar speel. Besluit hy moet ander verslaapplek gaan soek vir die week want hy's You kicked him out. I did, but on Friday I said, we can have a Brian, you can drive with me. You kicked him out, but you fed him. Yeah, That's important. I did fit him. Now, I said to him, don't sign now, just wait a week. And he said, why? I said, because otherwise your first game is going to be against me. So, Did you win? No, fortunately. The younger brother got that one, but he's got a huge job at Minapok, and I think already you can see his hard work is paying off. Of course, they got A, B, and C teams now, and yeah, I just wish him all the best of luck. Gepraat van promosie relegasie vroeër en alles. Julle eerste span is dan in die finaal. Maar wat het die skool uitgesit of is daar 'n plan om te sê want ek meen almal kyk na eerste spanne en as die eerste span daar speel en sê almal weet Garsies en J.G. Jansen speel daar. Maar daar was net een skool gister wat 4 spanne in elke afdeling gehad het by die semis. Wat is die skool se uitgangspunt om soveel of julle planne om te seker te maak dat daai prosesse gesond bly om soveel as moontlik junior spanne ook hierdie proses te kry?
Ek dink laas jaar, ek het nou Januarie by Garsfontein begin, maar was Garsfontein half in 'n situasie waar Mendo Park nou nie 100% so gevaarlik nie, maar hulle het 'n goeie eerste span het in die finaal gespeel, maar die junior span het baie swakker gedoen. En vir ons, toe ek Januarie begin, was my eerste ding gewees, 2 spanne in die semifinaal, 1 in die finaal te kan kry, en nou is ons bevoorreg om 2, maar ons het seker gemaak, ons het C-spanne, ons onder 14 het 'n D-span hierdie jaar, so ons het gaan kyk na die diepte, en ek dink dis wat die Noordvaal, weet baie skole kritiseer die C-span ding, en dit is nie al die skole is eerlik daaroor nie, maar tog gaan dit op die einde van die dag. Ons gaan daarin aanraak in ons volgende interview. Om vir die mense te kan seker maak is dat ons vir 'n kind 'n geleentheid gee wat dalk uit 'n C-span uit eendag eerste span rugby speel, en dis tog hoekom ons hier is. Dit gaan nie net oor trofees nie. As ek kan seker maak 'n kind kry ontwikkeling en almal word dieselfde hanteer. Ja, jou eerste span is bietjie anderste, maar die C-span ouetjie het dieselfde voordele as 'n A-span ou, kondisionering gewys, alles reg deur die bank. Kan daai kind nie later kom en sê, maar my kind was nie bevoorreg. Ons doen al die fiksheid saam, alles dieselfde. So, dis my droom gewees van die begin af om te sê, ons het in elke ouderdomsgroep 3 spanne en tot 'n 5de span. So dit is ook in die proses om so oor te kom. So jy moet maar seker maak die diepte is reg. Van my kant af, ek dink die groot challenge vir ons is, party skool is 'n budget is bietjie meer as anders, so we've got to invest in a boy and we've got to make sure we develop him. So we don't have 30 bursaries per grade, so for us it's important, number one, to invest in a good kid. Doesn't have to be a good rugby player, but to invest in a good kid that's got work ethics and takes academics seriously. If we get that through good coaching, they'll develop. And that's again coming back to the matric group that didn't win a game. Thank you to the under 14, 15 and 16 coaches that worked with him. They, as much as the coaching staff now, is a part of something special. Succes, and we're just thankful. Ek dink is baie belangrik, ek dink ons moet daar aan raak, ons het nou, ons wees wel 'n sponsor kompetisie, of 'n tournament sponsor, maar daar's ouens wat agter hierdie skole staan om hierdie goed moontlik te maak. So, by julle is dit Bongani Rainmaker, Rudy, en by julle is dit Go Business, en ek dink die ou moet hierdie ouens hierdie besighede dankie sê, en ek weet ek en krediet gee, en vir hulle sê, hoorie, is dankie vir hulle input, dankie vir hulle teruggee in hierdie skole in, want so volg van dit kan ons nommer 1, seuns ontwikkel, en hierdie kompetisie op 'n baie hoë standaard hou. Weet, dis goed om ons 'n tournament sponsors, maar die skool het hulle eie challenges ook, wat hulle moet goeders doen, by plekke uitkom, die ouens ry ver, dis Nelspruit toe, dis hier, dis daar, daar's uitgawes, en daar's ouens wat hulle hande opsteek in communities en besighede, wat sê, boys, ons het hulle back, so ja, ek dink ons daai man 'n krediet gee. I got an important one. SDC Cup final. What does it mean? Winning it, what does it mean? Should I start? You can start. I think it's something, like I said earlier, it's something that you'll always talk about after a couple of years in a pub, saying you've played in it, number one. Winning it will be special, especially with this group that we had. You got the dream season. Yeah. You came from behind. You are the underdog story. And we're going to claim that. Eh? Oh! We're going to be the underdog. So for us, it's important to go out and enjoy it. Like I said, they're a quality side. They've got game breakers. They've got the good set piece, pace in the backs. So we know if there is a chance, we have to be at our absolute best. Okay, devil's advocate here. So there's someone to get to you in a second. Devil's advocate here. You win. Next year, how has your budget, your depth, your scouting, your procurement of players, how has that changed? Is it still as good? Because like Beyers touched on, you were the big surprise getting here. Sylvester, we know, we interviewed him like on the first episode. He was sitting there calmly, graciously, expecting to win everything. And here he sits, he's denying it. But you're sitting here now and you're staring down the barrel of a potential upset of season and winning it. How does that change? It's a memory maker for the kids. There's no doubt about that. Going forward, how has that changed your job and the depth that Sylvester or both of you speak about? How does a victory on Saturday change it for you? Well, firstly, it will be great for the community. And us as a school, we want to serve our community. And then sponsors and everything, everything is just easier. If you pull this off, parents that's still deciding or whatever, no, that's a school it's to a school go that to. SDC. That's what I want, where to send my kid.
So it's a big game changer, especially for a school like us. I think we've got 180 boys that play rugby. We compete against big other schools. So Ek for reg us, oor 180 seuns wat Ja. rugby speel by jeug. Dis ongelooflik. It's incredible. That's amazing what you've done, Rudy. Dis ja, ek nie gedink is so min is. Sorry ek val in die rede, maar no. Hey, Ek it's was 'n bietjie dumbstruck nou. no. It's like I said, it's investing in good kids, but more importantly, good coaches as well. So I think if you can get that combination right, you'll fight a bigger fight against bigger schools. So Goliath? Yeah. Would you like to answer that question? I think for me, it's a dream come true for the boys. Yeah. I mean, if you haven't played there, all of our coaching staff had the dream of going there, but none of them have won it. I know Dupi has been there, Johan Duplessis that's coaching with me. I had the opportunity to win under 16 one. But I think for a whole community, like you said, it's something special you can always have with you. But I think the emphasis mustn't be just on the win. Sure. Just to play there is a big opportunity. It's a victory already. Just on Saturday, we had 2 or 3 boys that went on a pitch when the final whistle went, and then we had to see what that guy feel like in tears and saying, yes, coach, I didn't get the opportunity. And then but in that situation in the game, you couldn't give him an opportunity. But that breaks my heart to know there's a boy there that would give. I'm getting goosebumps when I'm sitting here just to say it. Because I mean, that's how much it means for that, guys. So I don't think anybody knows how much it means. Not just who you play against or what do you play against. It's just the opportunity to play in the final. And I believe a final will look after himself when you get there. It's going to be the guy on the day that makes the least mistakes will win the game. You can be the biggest guy. Japan has won the Springboks before because they prepared for it. So I believe on the day, it's anybody's game. So daar's geen ou wat kan sê hy is die gunsteling. Maar dit is so net, so Wester in 'n finaal kan enigiets gebeur. En dit is so. Weet party ouens, party seuns is gebore vir die geleenthede en hulle lig hulle self op in onder daai omstandighede en weet jy kom uit en die ander ouetjies miskien net 'n bietjie af die dag, die ander ou is bietjie op en dan sit 'n level playing ground en dan raak dit interessant. So dit is so. Dit On any given Sunday. Dit is dit is hoekom daar 'n finaal is. Want hierdie om hierdie okasies te vier en enige span kan hom vat op 'n final. Dit het self bewys. Ja, en ek dink as ek was in die Kaap gewees, so daar's nie beker rugby nie. En ek dink dis wat ek gemis het en dis hoekom ek terug is in Pretoria is jy kan sê net wat jy wil, dis lekker om 'n semi-final en 'n final te speel. Kom ek sê vir jou so, Sylvester was die eerste ou wat my gevra het hierdie jaar, Beyers, hoe groot is daai beker wat julle gaan hê vir die beker afdeling? Ek vra dit vir 'n rede want 'n vorige keer was 'n trofee so skiltjie gewees en ek dink as jy 'n ou vat 5 jaar of 4 jaar om 'n eerste span 'n trofee te wen en dis vir my die grootste ding vir 'n seun om te kan sê ek het 'n trofee gewen. Ek bedoel toe my droom was om die ou beeldtrofee te wen met die glasbal bo-op want jy het hom altyd gesien in koerante en dit so ek dink vir 'n seun om 'n hele jaar hard te werk as jy vat die ure en tyd wat insit om so iets te wen is dit 'n hartseer ding as jy 'n skiltjie wen waar ou wat as jy 'n trofee wen voel dit altyd vir die ouens soos wow it's something special. Maar op dit gesê dat hulle gaan vir die beker wil speel. So dit is dan iets wat hulle gaan mooi oplig nou. We got some Gesticulate with your hands. We got something nice for the boys to play for. I really hate hosting the show with Beyers. He gives nothing away. Gentlemen, there's nothing left to say other than good luck. There's nothing left to acknowledge other than you guys have done an absolutely phenomenal job, backed by other coaches, phenomenal young men that have, in your case, turned the tide, and in your case, met the challenge every single time. Best of luck, gentlemen. Thank you very much. Ja, Rudy, Thank you very much. Sylvester, baie dankie dat jy so was. Jy was regtig geëntertain hierdie seisoen. Dit was lekker om by julle skool te kom draai en rugby daar te kyk en dit lekker om julle man in die finaal te gaan sien. Ons sal Saterdag op die veld sien en baie sterkte. Thanks for the opportunity. Dank julle. For a gigantic trophy. Gentlemen, we sit in the hallowed grounds of royalty, school's rugby royalty no less. Beyers, I'm going to hand you off to introduce Dr. and Oom. Jy is die dokter oom. Jy het vroeër gesê die kompetisie is 100 jaar oud, Lou, en daar's mense wat van die begin af al was, maar so en ek dink ons het dan nog nie heeltemal van die begin af daar. So ja, dit is Dr. Jorrie. Baie dankie om julle hier te hê, om Tinus. Ongelooflik, ja, soos hy sê, absolute voorreg om skolerugby royalty te gesels en kennis galore.
Lou, ek bedoel dit sal vir jou, daar was baie staaltjies maar baie kennis, so dis lekker om saam met jou te gesels vanoggend. Ons hoop so. We'll see in a second. We were chatting off air. 1980? 1989. 1989 is when you waded into this fish pond. That's it. And I'm still swimming. And you're still swimming. You refuse to drown. Still trying to find the end of it. What have you seen change from 1989 to 2023? In a nutshell, because it's not a 28-hour show. In a nutshell, the way rugby is played, the way it's structured, the passion for the game has remained the same. The people, there's so many guys that have started then that are still involved. The camaraderie is still the same. The game is the same. It is. It's fun. There's days where you want to off air, off a phone or whatever, you want to strangle people, but there are other days where you sit next to a field and you got 15 or you got 2 teams playing there, and if you look at how the demographics have changed, and you go to a tour or you have our Alliance finals this year, where the Section 2 schools were predominantly white boys. From there down, black kids. The rugby has evolved. It's a game. It became a game for everybody. Yeah. And that's what lekker about it. And that's what's nice about it. And the POCs are finally coming in now. It's not forced. It's natural. Yeah, it is. Speaking of stats and how they've changed, Doc, you got some stats in front of you. Ja, hierdie jaar is dit die kompetisie is 102 jaar al oud. Only. Ja, only. En hy het 3 jaar nie plaasgevind nie. 1948 polio-epidemie en die 2 jare van die COVID. Daar was lockdown. Ja, die 2 lockdowns. En hy het begin wat interessant is, die eerste keer wat hulle gespeel het, in 1920, het Ermelo Hoërskool omgewen. En toe was dit dit was die interskole kompetisie toe. Toe het dit die administrateursbeker in 1922 geword, toe het Pretoria Boys High omgewen. En toe het die direkteurstrofee word, toe het ek het nou nie daai remember off the top of your head. Ja, dit was Oosmoed teen Pietersburg wat daai gewen het. En toe het die beeldtrofee word in 95 het Affies omgewen. Ja. En toe het nou toe maak of verander ons die groepe. Jy het in die begin het jy net met die eerste span kompetisie gehad. Ja. Toe het hy later onder 15's geword. Toe word hy nou eerste span onder 16, onder 15, 14. Toe verander ons na grootskole, medium, kleinskole. Toe verander ons na groep 1 wat 4 afdelings het, groep 2, 3, 4, 5A en 5B. Nou vandat ons nou in hierdie groepe speel, in 2007 het Waterkloof teen Florida omgewen. Okay. En die 2 spanne wat van volgende week in die finaal speel, het al 4 keer in die finaal gespeel. Sure. Een van die 2 finale was teen mekaar, wat Garsfontein gewen het, Papier het nog van sy eie het van sy eie kwartgebied af deurgehardloop met hom gewen. Ja. So hulle het al 4 keer teen mekaar. En wat baie interessant is, 5B, is daar skole soos Koster wat speel. Hulle het net 2 ouderdomsgroepe. Hulle speel. In die ander beker is Vryburg wat daar speel. Die groep 2 skole was die Midstream College het hom nou vir die 2de keer gewen. Goeie wedstryd gister gewees teen Bergsig. Ja, tot op die einde, daar was 4 minute oor, toe is hulle nog gelyk. So dit is, die rugby is absoluut fantasties. It's exhilarating. Ja. Maar Dok, jy sê nou vir ons van hoe die groepe verander het en die strukture verander het en alles. Dit is ongelooflik, want op 'n stadium het jy nou aangeraak groot skole. Ja. Maar toe verander dit na groepe toe. Ja. En dit wys nou vir jou soos 'n skool soos die Anker wat nou hier was, wat nou volgende week host, sou nooit in die groot skole kompetisie kon gespeel het as nie vir die groepe was nie. Van nou gaan dit oor performance. So hulle kan nou hulle self opspeel, group performance. So jy kan 'n klein skool kan krag teen krag speel, ja. Maar daai krag teen krag beginsel is baie belangrik, en ek dink die feit dat ons hierdie kompetisie verander het na krag teen krag beginsel toe, het 'n ander dimensie gebring. Ja. Daar is seker mense in skole wat voel dat hulle uitgesluit word omdat hulle daar kan deelneem nie. Maar jy weet die intensiteit, die
the level of rugby has improved unbelievably so. Het ongelooflik verbeter. Kyk, wat ook 'n groot probleem was, byvoorbeeld by die eerste spanne, Affies het dit oorheers vir baie jare. So geen ander skole het 'n kans gekry om 'n beker vas te hou nie. Nou het ons 9 verskillende afdelings. En daar's 9 eerste spanne en junior spanne wat 'n beker kry. En dis vir daai seuns ontsettend belangrik. En die skole. I was about to say, it's for the kids, yes, but also for the schools. Ja. I mean, we had Cornel and Willem in earlier as well, the bowl championships, the finals. And they were saying how they're almost minnow schools, but a win here changes it for both the kids and the schools going forward and how it grows. Ja. So this is my next question, as you've both been around the block a little bit. We spoke about it's a hobby Ja. that we dedicated since 1989 our lives to, also known as slavery. So SDC coming in earlier, this is obviously the first year that it's now the SDC Noordvaal Cup, and they make great promises, and I know the people behind SDC, if they make a promise, you can take it to the bank. How has SDC's changed it from the status quo? How is it different this year? Is it different this year? And how? Weet dat ons het vir 2 jaar lank het ons nie 'n borg gehad nie, toe beeld gestop het. Toe SDC inkom saam met Toyota en die ander borge ook, het ons ewe skielik kan ons onpartydige skeieregters aanstel. Yeah. Want dis 'n groot probleem. Weet as jy by 'n skool gaan speel veral op die platteland, dan blaas die plaaslike ou blaas die boer. Slightly more often. Ja, en hy verneek jou vandat hy begin tot Die eindig. boer kom blaas nog met sy kalkie broek, hy trek En dit. so ons kon Die manne raak kwaad vir mekaar. So ons kon hierdie jaar nou kon ons dit doen. Ons kon dit nou ongelukkig nie op Vryburg en op Koster doen nie. Die kostes is net te hoog. En nou vir die groep 1 finale is almal onafhanklike skeieregters. Dan wat ons ook kan help is, ons help die skole met vervoerkoste. Okay. Vir die kleiner, die groep 1 skole of die bekerskole, hulle het baie geld, maar Vryburg en die kleiner skole het nie geld nie. En nou moet hulle reis, en dis deel wat ons ook hierdie borgskap voor gebruik. En dis waarvoor ons vir ProVantage, wat ons promosie, borg is baie dankie sê. As dit nie vir hulle was nie, het ons nie hierdie geld gehad nie. En dit gaan uitbrei en dit gaan uitbrei. I mean, we heard Cornel from Diaker saying how they're going to get some buses now. Ja. They're finally going to be able to transport from a slightly further distance, so a bigger pool, which means more players, which means a greater depth. And that's how it starts changing. Funny enough, we've got 2 of the world's greats in here, and I actually want to ask Beyers a question. Will it never cease? What changes are coming next year that these 2 gentlemen are aware of or aren't aware of from SDC? Ek dink nie dis wenig waarvan ons nie bewus is nie. Dit gaan net oor 'n groter budget. Ons het die kompetisie gestruktureer oor 3 jaar. So hierdie jaar was daar 'n bedrag gewees en volgende jaar is die bedrag bietjie meer en volgende jaar daarna is dit ook meer. En met 'n groter budget kan jy meer doen. So vir ons gaan dit om meer skole geleenthede te gee. Ons het hierdie jaar gefokus op die beker afdeling. Volgende jaar wil ons aan die plaas en die skil toe ook gaan. Ons wil daai seuns ook branding opsit op game day Saterdag. Ons wil hulle ook al die geleenthede gee wat soos ons vroeër gesê het, dat daai wedstryd van hulle maak dit nie kleiner omdat hy 'n ander afdeling speel teen die beker afdeling se wedstryd teen. Ons wil daai seuns dieselfde ervaring gee. En SDC is ongelooflike werk en soos ek sê van geleenthede af om te studeer. Wil hulle reg deur die bank kyk na kinders, so daar gaan bursaries wees vir kinders om te studeer, maar dis hoe SDC betrokke gaan raak, of is, net meer kinders, meer geleenthede, groter gaan wees. Ja, Lou, dat was nogal impressive. It's okay, I'm here all day. In Noordvaal is so 'n groot voertuig, maar die hoeveelheid skole wat betrokke is. The sheer numbers of it. Yeah. If you look at the number of kids, the number of schools that's involved, it's a vehicle that has got commercial value. Yeah. And I think the realization from SDC and ProVantage and these guys that have seen what the value is, and even when the previous sponsors that were on board as well, they weren't there because
of no reason. They were there because Yeah. they know what the value of it is. 100%. And you know what, the added value that SDC being a development corporation and what they can Yeah. they can add for the kids, because ultimately it comes down to many of these kids looking for an opportunity somewhere. Ja. And if the opportunity can be created, that's what it. Supersport schools het ek ook vergeet. Yes. Vandat hulle mikpunt aanvanklik, en jy kan sê of ek verkeerd was Beyers, hulle wou 100,000 gehad het vir die livestreaming in. Hulle staan op 745,000. Hulle reken hulle gaan 1 miljoen slaan. Dis net op die Noordvaal kompetisie. Dis net op die Noordvaal Daai is die kompetisie. viewer getalle op die Noordvaal kompetisie. Dit wys jou die kommersiële value waarvan Commerciële dit is. Ja. Dis waaroor dit gaan. En hierdie kanaal 216 wat ingekom het, is die wonderlikste ding wat daar is. Die kykertal tussen die skole is ongelooflik. En mense wat weer die wedstryd gaan kyk. Yeah. Soos wat Dit die gaan groter word. soos wat die ander twee afrigters gesê het, hulle kyk mekaar se video's weer. Ja. Hulle gaan mense gaan kyk weer. Maar hulle praat van mense gaan kyk, Leo. Ek het net 'n lekker storieetjie. Ek was nou nog by een van hierdie skole wat nou hier was se wedstryde gewees. En dan staan ek daar een kind en rond ek so op die foon. Ek sien so ou oomie daar sit op sy kampstoel met 'n koelerboksie langs hom. En die tannie kom so afgestap. Sit daar langs en nou gemaak ek maar 'n bietjie conversation met die oom. Weet wie ondersteun hy speel hoe klein seun hier. Hy sê vir my nee, hy bly net om die draai. Ek sê maar wie van oom se kinders nie, sy kinders is al lank al in die huis uit. Ek sê maar hoekom? Hy sê oom, hy sê vir my seun, ek bring eerder die tannie hiernatoe. Ons sit lekker rugby kyk van die oggend tot die middag en ons drink my glasie wyntjie en ek koop vir ons elkeen 'n worsrol en kyk lekker rugby en 'n lekker gees as wat ek my vat na 'n stadion toe. Dit kos my soveel geld. En ek sê dis onveilig en is die en is daai en is daai. So en dit is mense kom uit, hulle het nie eens kinders by die skole nie en hulle It's a kom uit. cheaper date with better rugby. Maar ek weet nie, hulle doen dit omdat dit is 'n goeie skole dit is 'n goeie outing. So die rugby is van 'n baie hoë standaard. En dis lekker vir die mense om te gaan kyk en die Maar vibe gaan is goed. terug na Supersport School toe want wat is 'n produk wat daar buite gesit word. Ja. It's put out there. It's out there. The guys know about it. Yeah, it's got a face, it's got a voice. And with the information going out as well, when the games are, where the games are, and everything of that sort, it has certainly brought in feet. Yeah. That's what it did. Bringing feet to the game is one thing, and eyes on the game through television and streaming on PCs. Have we seen a sort of a dynamic shift, an elemental change from 1989? Obviously, it wouldn't have even been on a television set to where it is now. It's consumed. It's commerce. Yeah. And this brings me to my question. Do we see school? Now, I'm a Glenwood old boy from Durban. Yeah. Sorry. It's okay. We won't hold it against. Thank you. Being Thank a you. shark. I'm not even a shark. Would you believe I'm an All Black supporter? So don't hold that against Even me. worse. That's okay. So, Beyers, I wish you all the very best. I'm going to take my free drink and go. When we speak to sort of the upper echelon of schools, they are rolling out programs to bursaries. We see it in America. It was a blue chip law that was instituted where you cannot give a financial remuneration to any student to play at a school. Is that something that's in South Africa? Yeah, Will it come? it's prevalent. It is. You know what? It's one of the big fights. Call it a fight, rumble, whatever you want to call it, between schools. Right. Between kids moving from one school to the other for better opportunities. Opportunities. That's obvious. Yeah, you know what? Opportunity in whatever way we want to see it. Opportunities. That's Gotcha. it, yeah. Gotcha. Yeah, so it is there. Is it unfortunate in some instances? Yes, I think it is, because if you take a kid out of his home circumstances and you take him away 1,000 kilometers from home, that kind of thing, the ethical question around that, is it the right thing to remove him completely from his own home environment? Yes, there is successes. We can name them. There are plenty. Ad nauseum. There are plenty of them where there is. But the counter to that, there's unfortunately failures as well, where kids were moved from their hometown, from their home area from their stable base. To here. And that created problems, and it's unfortunately there. The fighting between schools
we and saw having it- to deal with that kind of thing. That falls on your plate. It falls on our plate. We saw it. I think it was Kersney or Michael House that refused to play against Glenwood Glenwood. Yeah. because of that And very Hilton. thing. And it was Hilton. It was Hilton that stopped playing against. It's exactly that same thing. It was neck and neck, and then one year it was just, I think it was 58-3. Ja. And there was injuries on Hilton's side, and you can't blame him. Yeah, look, it's still the constitutional right of a parent to move their kid where they want to move their kid. Sure. You know, but Biases sadly, aside. sadly, so boys have become a commodity. Ja. And I So call it a is spade a spade. I'm not sadly gonna so. I'm glad you did. I'm not gonna beat around the bush because Sadly it's a so. commodity. I want to sell my kid for the best price. That's exactly what I was going to say. And We've got to get this man in again. and it's not, you know, is it good for the kid? Is it educationally sound to move the kid? And to move the kid, there's instances of kids that have moved 3 or 4 or 5 times in their high school career because of sport. Doc? We've got ons het 'n reël in ons reglement Maar van toepassing tot die Noordvaal. tot Noordvaal, net Noordvaal. Net Noordvaal. As 'n kind na 1 Maart skuif, dan moet albei hoofde hom afteken. Okay. Tensy dit nou 'n situasie is waar een van die mense moetswillig is. Weet hy wil nie die kind sommer net afteken nie. Sure. Maar baie keer is die kind gekoop met 'n beurs. Yeah, that's, En nou het that's hulle it. klomp geld uitgehaal op hierdie kind. Nou skuif hy, nou koop hy ander skool om. Dis hoekom ons hierdie reël ingebring het. Is om die skole te kan help ook. Wat ook nou gebeur, 'n kleiner skool het nou 'n goeie speler. Nou gaan koop 'n groot skool op. Yep. En dit gebeur ongelukkig. 'n paar jaar gelede het die party van die provinsies sekere skole gehelp om spelers te koop. Sure. Dit was voor COVID was dit die geval. That's the reality. Na COVID het dit bietjie verander. We should call this show Behind the Posts or something. Ja, hoekom nie? Why not? Maar dit is ongelooflike inligting hierdie. Yes. En dit is juist waar ons wil gesels, want dit Yes. is waarmee en weet jy wat is van 'n ouer vir sy oogpunt af wat sy seun met hoërskool toe gaan en my dogter klaar in die hoërskool is en goeters. Jy weet jy moet hierdie goed opweeg. Wat is die beste vir jou kind? Want ek dink dis waar dit baie gemis word en ek meen soos wat Tinus nou self gesê het, is dit op die einde van die dag is education moet prioriteit wees. Sport moet maak 'n deur vir jou oop, maar dit moenie prioriteit word nie. Well, let's rebuttal this, because there's always the corollary to the staple fact. The staple fact is, yes, there's minnow schools that are losing star players. But the corollary to that is there's almost a private institute that's now giving him the best education. So we paid a lot of money to get him here because he's going to win games for us, but we're going to give him opportunities going forward. Better varsities, better teams to play for, better inroads into businesses that he's now going to get. So how do you weigh that up as a parent? I mean, where's the line? It's not a case of... Die probleem is, elke ouer dink sy boerbok is 'n springbok. So dis ongelukkig. So dis nie al die kinders wat baat vind daarbey nie. Dat daar wel 'n klomp kinders is wat baat vind daarbey is so daar's geen twyfel nie. Want daar is kinders wat uit agtergrond uitkom wat nie, it's not conducive to their development and everything. And having moved to a bigger school, a better school, has made a huge impact on his life. Bullying and things like that must come into play as well. I'm not denying that. Sure. But I think there's just too much. There's too many kids that are suffering because of what happened, unfortunately. Wat ook baie gebeur nou is die ouers verkoop hulle kinders. Yes. Hy gaan How van much is he skool worth? na skool. Dis 'n rugby ding. En by sekere gemeenskappe, as jy by 'n braaivleisvuur kan staan en sê my skool het 'n beurs van daai kind. Al is dit R10, Yeah. dan is hy belangrik. Yeah. Kan hy saamgesels. Yeah. And I think also, and I ask you guys to weigh in on this because you would know better than anyone. How often do we see like the POCs, the player of colours, they will inevitably, because it's the law and it's good and it's right and it's justified and it's changing the field in which they were relegated to and they now can play on. Yeah. How often do we see the white kids getting opportunities from abroad? It's not just a South African thing. We see in New Zealand or in Australia say, hey, because it's streamed, Beyers just went, I'm going to investigate that in a second. I miss nothing in this studio.
They see it now streamed. No, but it's you know what? It's starting to happen with everybody. It's not just a white kid, or so-called white privilege anymore that you will get a contract overseas. It's a numbers game. It's a numbers game. It's happening. It's happening with everybody. It's happening at provincial level. It's happening at senior provincial level where a player who's not a South African national will get an opportunity, for instance, in France or somewhere like that. Yeah. Irrespective of color. Irrespective. Yeah. It is happening. It is out there. You know what? It became so commercialized that it's about money. It's a job. It's a means of making money. Even if it's over a short term. Even you cannot guarantee your lifespan as a rugby player. Sure, it's limited at best. It's limited, and that's why the guys that are going to play overseas, name them that are playing overseas. They're doing it to be financially sustainable in the long run. That's what it's about. I think France is hosting 2 South Africans. Ja. Ek wil net een ding dan daar sê anders ook. Yes. In skole rugby by die skole is daar nie meer iets soos 'n POC nie. Nee, daar's Okay. Ons kies die beste ouens. Oh, is it done away with now? Dit is daar best man. die beste speler of hy nou maak nie wat sy kleur wat sy velkleur perfect. nie. 'n Skool wil wen. Yes. So hy gaan die beste hy gaan die beste speler speel. So in die meeste skole is daar glad nie meer 'n onderskeid nie. Dis maar net as jy by provinsiale spanne kom waar daar 'n quota stelsel is. Okay. Maar op skole vlak, gister se groep 2 finale was omtrent in elke span was daar POC's wat gespeel het. Maar dit was sê maar bergsig leerlinge of dit was midstream leerlinge. Hulle is nie POC in nie. They're players. Hulle spelers. Players. Ja. Yeah, that's what it's about. Ja. Why'd you go home? Nee, niks nie. Well, I nearly said something that'll end my career. Net gou terugkom na die Noordvaal toe, Dok en om Tinus. Ek dink is goed om vir die mense net 'n bietjie duidelikheid te gee oor hoe die kompetisie gestruktureer is en wie agter dit staan van 'n beheeroogpunt. Nou, daar's baie vrae omdat dit so groot provinsie is. Niemand weet verteenwoordig wie nie. Hoe werk die ding? Hoe is die samestelling van die komitee? I mean, Dok, jy's die voorsitter en om Tinus is die ondervoorsitter. So julle gaan ons mooi net bietjie detail gee. Ek sal julle gou inlig. In die bekerafdeling is daar 'n sekretaris vir die bekerafdeling. Onthou Noordvaal bestaan uit 6 provinsies uit. Dis die luiperds, die leeu's, die bulle, die valke, die pumas en Limpopo. Elkeen van hulle het 2 verteenwoordigers op die Noordvaal bestuur. Dan het ons vir elke groep is daar 'n sekretaris op die Noordvaal bestuur. Nou groep 1 is Michael Bondisio. So hy is in groep 1, dan het hy hulpsekretarisse wat hom help. En elkeen in die beker, die bul, die plaat en die skild. Groep 2 is Marius Briers, is die Noordvaal sekretaris. Maar hulle groep 1 speel oor grense. Hulle speel nie. Groep 2 tot by groep 5B speel eers in hulle provinsie en dan gaan 'n sekere aantal spanne volgens 'n lys. Daar kan 1 deurgaan van die provinsie of daar kan 2 of daar kan 4 skole deelneem. Ons het 'n wiskundige formule wat hom dit hang af van hoeveel skole in die provinsie dit speel. As deel van die groot totaal skole wat aan daai spesifieke afdeling speel. Dan het ons groep 3 is Jolene Gates wat die sekretaris, 4 is Herbie Kosten en 5A en B is Pieter Janse van Rensburg. Nou, en as jy in die bekerafdeling speel, die ou wat heel laaste kom, daar's 'n puntestelsel. Al die punte van dag 1 tel tot en met die finaal. C-spanne tel, al die spanne tel. Die ou wat laaste daar kom, hy skuif af na die plaat toe. Die wenner van die plaat skuif op beker toe. Maar daai is net van toepassing op die A-afdeling. Dis net op afdeling 2. Op afdeling 1. Ja. Groep 2 se wenner oor al die grense heen. Hy kom weer by die bowl afdeling in. En die onderste een van die bowl skuif weer af groep 2. So it's a relegation. Their point score gets calculated from the time they play in their provincial final. Okay. So from provincial final, qualifying round, semis, quarters and final, their point score gets counted from there.
Okay. That gets used to determine who's the one that gets promoted. Hy moet byvoorbeeld die finaal wen. Dan Okay. kry That was dan my- kry gonna hy be my 2 question. punte. Ja. Okay. Dan as hy nie sê maar nie kwalifiserend speel, kry hy 3 punte. En as hy hom wen, kry hy nog 3 punte. Okay. Sy in die volgende ene speel 4 en as hy hom wen nog 4. So werk. En die eerste span is altyd 1 punt meer as die res. Okay. So it's +1 to start with. Ja. How are schools that don't have a depth of teams like A, B, C, D, how are they affected by this? Because if I can't field a B side and a C side, all I've got is an A side. How am I affected by the points? By 5A het hulle onder 19 span en 'n onder 16 span. Dis al spanne wat hulle in die skool het. Okay. All right. By 5B is dit 'n onder 17 span en 'n onder 14 of 'n onder 15 span. Ja. Dan by groep 2 tot en met groep 4 het hulle A-spanne wat Okay. speel. Groep 2 het baie keer B-spanne ook, maar hulle tel nie. As sodra jy in groep 1 kom, moet jy A en B hê, maar die bekerafdeling moes hierdie jaar onder 14C en onder 15C gehad het. Hulle het 'n derde span. En So jy word gepenaliseer as jy nie 'n C-span as jy by verloor jy daai punte. Ja. Yeah, Dis maar- Ja, ons is seker hoeveel wedstryde speel. Ons reglement sê jy moet 6 van die 8 wedstryde. Hulle is 9 spanne, so hulle speel 8 wedstryde. Jy moet 6 van die 8 wedstryde gespeel het om te kan deel vorm van die kompetisie. Okay. So nie of saam met dit verloor jy 2 punte op jou groot totaal. So as 'n span minder, gestel 'n span het 5 wedstryde gespeel. 'n C-span en hy kon Die C-span, dan kry hy 0. Niks En punte hulle vir verloor 2 punte op die groot totaal. Okay. Dis om En ek rugby bly- te bevorder. Ja, en ek bly ons sit bietjie net duidelikheid op dit dok want as gevolg daar's nou baie Ja, daar is baie storieetjies Ja, goedjies en ongelukkigheid oor skole en goeders maar en ek verstaan dit ook maar ek dink mense verstaan nie regtig hoe dit werk nie why? en dat Why? en hoekom dit so is nie want ek dink hierdie skole weet klaar vooraf hoe dit werk en jy weet waarvoor jy in is in die begin van die seisoen. Baie van hierdie manne is nog soos 'n kind hulle lees nie. Right. Ek is Can't you do it in Maar pictures? dis, you know what? The regulations is there. Everything is there. It's on paper. But the guys only start reading and start worrying about it when it gets When to it the affects crunch. them. When it starts affecting When them. it affects That's them. when they start reading what is it about. Now all of a sudden now there's a fight. Why? Where? But had they read it from the beginning, problem Ask the solved. question. En dit is in rooi gedruk op die reglement. So it's virtually pictures. Ja. It's almost pictures. Ja. Nee, dis maar ongelukkig een van daai dinge. Dit is nou maar in enige kompetisie maak nie saak waar in die wêreld jy jol nie. Iewers is daar reëls gaan iemand probeer om 'n paadjie te kry die kant toe of daai kant. You can't please everyone all the time. You're not vodka. So let me throw the cat amongst the pigeons. If I said to you I had a check in my pocket for 8 million rand, I don't. But if I did, what would you You want would not to... be sitting here. I still would be though. I mean, I'm a millionaire. And I still come to work on a Sunday. What would you guys, and we'll start with you, what would you want to see happen next year? If budget was out the window and I gave you one wish, what would you want to see next year? Budget out the window. Budget out the window. Pertaining to the Noordvaal or school No, rugby in SDC general, Noordvaal. vir die Noordvaal. SDC That the Noordvaal. guys, And they can include that the competition continue. It's that gonna the happen. competition is played. That everybody enjoys the competition. That the kids enjoy it. That the schools benefit from it. The kids benefit from it. And I think most of all as well that the parents enjoy it as well, because it's their baby, it's their pride and joy On the field, You know what? It's about the success of the tournament. That's what it is. You know, we played it for 2 years without any financial assistance, and it was a success. It was tough. It was a success. It will still keep breathing without It will us. still keep breathing. It's been breathing for 102 years. Well, Yeah. for 99 years, 99 playing years. Yeah. I think it's 100 playing years. 100 playing years. That's a it's centenary. been, you know what? So it's been breathing. It's something. It's an organism. Something that's there. It's an organism. It carries on. It's got a life of its own. You know what? The guys are already the planning and everything. Their last game is barely finished, and they're already planning for what's going to happen next year. Yeah. And how Oh, things God, are gonna that is the happen. truth. So money out of the way. Money just makes the world go round. Money really just, does. Money just helps. It makes it easier. It covers the cost. It covers the, it helps the school that battle to afford the transport. It helps them.
But the game, it's about the game. It's about the game of rugby. That's what it's ultimately about. Doc, that is the most beautiful answer I've ever heard from a beauty contestant at Miss World. If I asked you the same question, if you had one wish, and it can be one of those developmental things. If I gave you the keys to untold wealth, and you've been sitting and chewing the cud on something that if we could just change this year it would be so much bigger and better, it would be a different animal. Is there such a thing? Would you change anything? Ja, ek sal Oh, here we go. Yes, I will. die Hold skole on, let me- die skole van dag 1 af dat hulle busvervoer betaal word. Okay, transportation. En onpartydige skeieregters van dag 1 af. Okay. Dit sal baie geld kos, maar dit is moontlik. En ek dink dan ook kan 'n mens dalk 'n ontwikkelingsprogram daar begin. Weet om te sê, hoorie, as jy 'n sekere aantal spelers om amper 'n fonds daar te stig en te sê, kom ons help nou nie die magtige skole nie, ander skole. The minnow schools. Ja, om spelers te gaan haal om te ontwikkel en hulle skoolgeld vir hulle te betaal. Could you even have sort of a regular group coaching session for the smaller schools at those schools, because they can't transport themselves to Joburg? Dit sal ook briljant. Kyk, baie van die provinsies het 'n ontwikkelingsbeen. Maar as jy kan kundige ouens ook, jy raak eintlik 'n baie goeie punt daaraan. As jy 'n Jimmy Stonehouse, First time ever. Jacques Ninaber, wie ook al, na kleiner skole toe kan stuur ook en sê, hoorie, ons bied in Vryburg, bied ons 'n kliniek aan. Dis gratis. Kos jou niks nie. And it needn't be for the kids. Why don't it for the coaches? Ja, coaches en Teach kids. a man to fish Ja, coaches en kids. If you upskill the coach, the kids will be upskilled. within the community, and then there's no need to transport them initially. Ja. That's what it's about. What a great interview. So Lou, net gou voor ons baie sê. Ek wil net nie om Tinus ons bietjie net sy agtergrond gee, want hy sit hier met sy SA schools baie keer aan. Hy het nou ingevlieg van die Kaap af vanoggend om ons om vereer met sy gasvryheid, maar toe ek op skool gespeel het almal weet voor die gaan proewe speel en sê jy is daar's daai oom met daai lang oom met die baard is weer hier. So want hy was ou met die klipbord. So hy's al baie jare in skolerugby en ek was ek het hom gesien langs die veld staan en as die lang oom met die baard is op jou senuwees gewees. So maar Tinus, sê dit 'n bietjie jou rol in SA skolerugby vir ons ook as ek het by die Lewis betrokke en ek het by die Lewis betrokke geraak en van daar voorsitter geword en in 2017 is ek op die SA skole uitvoerende bestuur verkies. 'n Groot eer, jy weet, dit is nie jy as jy begin met rugby, if you start with it, you don't ever think about that, you know, you think you're going to coach the whole time, but the avenue for me opened on a administrative level, and I've been fortunate. I've been, you know what, it's a position where you get voted in, so obviously it's people that support me. Yeah. I'm there for the people. I'm not there for myself. That's what it's about. En oom Tinus is nou half deel van die beheer van die skolerugby in geheel. Ja. Hoe lyk ons skolerugby teen die res van die wêreld? Baie maklik. Ek dink as ons kyk na ons spanne, as ek kyk na wat ons het, ons struktuur wat ons het, is by verre die beste in die wêreld. Dit is die hoeveelheid skole wat rugby speel in die ander lande dis daar, maar dit is baie minder as wat ons het. Ek dink ons krag, ons Suid-Afrikaanse rugby krag kom van die omtrent, was 79% van die totale rugby spelers in Suid-Afrika skole-spelers. So dit wat ons produce, dit wat skole produce, dit wat skole gee, is wat Suid-Afrikaanse rugby dra. Want elkeen van daai ouens wat in daai wedstryde daarbo gespeel het, in die Wêreldbeker gewen het en wat nou gaan speel, jy kan kyk net na die skole wat verteenwoordig word reg deur die baan. Net met hierdie jaar se Wêreldbeker span. Baie diverse. Dis nie al die groot skole. Nee. Dit kom van daar's 'n paar klein skole daar's skole wat 'n ou nie sal dink, jy weet, Ewen Etzebeth, waar het hy gespeel? Jy weet, daai tipe van ding. So dis as jy kyk na ons rugby program wat ons het wêreldwyd, dink ek is die beste. Die fokus is daar. Ek dink ons struktuur binne skole verband is wat ons rugby maak wat ons is.
Ek weet in Argentinië werk hulle met clubs. Jy kan Ierland toe gaan, jy kan Skotland toe gaan, ja, daar skole, maar jou club rugby is die een wat hulle dra. Om Tinus en op daai noot voor ons groet. Ja. Ons het so 'n groot pool van rugby spelers. Ek meen in Noordvaal alleen is 22,000 rugby spelers. So ons land kan nie al die spelers huisves elke jaar in die jaar uit nie. Ons het net nie geleentheid. Daar's nie genoeg geleentheid. Daai piramide wat Daar is net te veel spelers en almal sê ja, maar ons verloor talent oor see en ons doen hierdie, maar ons moet talent oor see verloor vir daai seun om sy rugby carrière verder te vat omdat ons hom net nie hierso kan huisves nie. Hoe lyk dit vir 'n skoolseun en vir 'n ouer om te sê word julle genader deur oorsee se klubs of deur agente om te sê weet jy wat is julle access wat nie gaan gebruik nie wat ouens wat nie geplaas gaan word nie is daar so hoe lyk dit? Jong, dit weer eens, dis 'n kommersiële ding daai. So ons het geen betrokkenheid by dit nie. Okay. Jy weet 'n mens kan dit ook nie, mens kan dit nie stop nie. Jy gaan dit nie stop nie omdat dit it's a job. Yeah. For these guys it's a career. So you never going to stop it. So the overseas guys and the overseas agents, when we play Craven Week, when we play Grand Coma, when we play those things, they are there. They walk around in the same way that our local provinces approach the guys and everything, they approach them as well. And if the best deal is on the table, then you're gonna get the kids moving. We got local guys, we got local agents that are now working for overseas clubs, and it's simply because there's not enough. You know, if you look at the 16 teams that played at Craven Week. You look at the 20 that played at Academy Week. You do the multiplication with the number of players, and that pyramid gets smaller. And you know, from a financial point of view, COVID made a massive difference in the affordability of players and sponsorships. For the positive or for the negative? Negative for the sheer fact. And because I'm involved with the exco at the Lions as well, at the Golden Lions as well. You know, the sheer fact that the amount of sponsorship that we used to have is not the same. It's slowly but surely getting back to that. Sure. Slowly but surely there's an upward curve. And it comes down to whether they can afford to, how many players can they afford? How many salaries can they afford? How big is the squad? How big is your and how squad? good is the squad? And you know what? There's a limitation that Sario's put on the size of squads and everything of that sort as well. So you got to bear that in mind. Which is much less than previously. Than previously. So that all plays a massive role in die besluit van hierdie ouetjies waar hulle heen gaan. When you say limitation that Sario's put on, what with regards to you got a limited budget. Okay. As to what you can spend as a union on salaries, you got a salary cap. Okay. Which and with that a player cap as well, the number of players as well. So all the unions have to work within that criteria. Within that criteria. So it is out there. So okay. And they got to stick with that. And you know what, the value or the strength of the rand compared to the pound, to the New Zealand euro, dollar. the New Zealand dollar, and all of those things are. You know, we all know where we are. Yeah. So it is a tough one. You know, there's and I know, I see with our club rugby, for instance, here at the Lions as well. There's a large number of boys who, you know what, they didn't get an overseas contract and everything, but they found a place at a club. Hulle begin by die club speel, hulle raak betrokke by die clubs. As ek nou maar so deur die name kyk, as die name of die wedstryde die spanne bekend gemaak word van die klubwedstryde en jy gaan kyk na baie van daai name, jy weet, ons onthou dit nou nog deur ons proeweproses. Al daai seuns wat deurgekom het, you see those names. I mean, Doc also touched on Channel 216 and Supersport schools. We also see the Varsity Cup. And that's another platform where we can see the talent But coming again, it's limited. It is limited. Om jou net te antwoord, dis nie eintlik baie keer skole wat die seuns oor see kry, dis agente. Okay, so it's a freelance agent or Ja, it's a commission agent. Hulle gebruik dalk 'n spesifieke agent, maar wat hulle dan ook maak, hulle maak videoklips van die speler wat hulle dan saamstuur. Ja. Maar ek net gou 'n bietjie inligting of wat ek gehoor het van 'n pa af. So sy seun is hy het nie eens Craven Week gespeel, hy het Akademie Week gespeel uit 'n topskool uit. En waar hy was genader deur provinsies hierso, maar vir baie klein kontrakte, junior kontrakte. En toe kry hy 'n kontrak uit Dubai uit.
5 jaar kontrak, wat hy klap rugby daar speel. Hy, Sorry, what hy age nie, is the this is on his way studying now. So He 18. was last Okay, year okay, 18, okay. so it's his first year overseas now. Maar hy kry vol akkommodasie, vol vervoer, betaal net no living expense, en hy stuur, nadat hy 'n persentasie van sy fondse vir homself hou daar, bietjie te rond te reis en goede, stuur hy R115,000 'n maand huis toe. Ja. So hy gaan na 5 jaar, gaan hy 6 miljoen in sy rekening hê, sy klaar geswat is. So nou sê sy pa vir my, dis hy vir my, hoorie Beyers, nou, ek gee my junior kontrak, daar word net so groot persentasie van die seuns wat die junior kontrak te kry, speel eventueel, in elk geval carry beheer. So wat gee ek vir hom? Gee ek hom oor seese graad, met 'n finansiële hulp, soos hy klaar geswat is, want, en te maak en ek meen, hy sê, het gaan nie vir my oortry oor die patio, of op baadjie in sy kas nie, vir hom gaan dit oor wat die lewe hom gaan bied, wat best vir hom bied. Gaan oor rand en sen, gaan oor 'n beroep. Jy kan Amerika toe gaan, jy kan China toe gaan, jy kan Rusland toe gaan. Probably not Die Russia. geleenthede No, is- there's a good number of our players over the years that have gone to Russia and they're still going to Russia and play rugby there. Jimmy Stonehouse het op 'n stadium die Russiese span afgerig. Oh, right. Ja. Oh, right. I mean, irrespective of Ukraine, it's probably not the best career move. I've thoroughly enjoyed this. Ja, ek dink Lewis ons gaan weer moet inkry vroeg volgende jaar. Ons We're baie getting these shirts baie made. This is the start, not the end. dit is baie om te gesels, maar dit is lekker om episode 2 te geskiet het en net voor ons baie sê, ek dink die kompetisie sal nie moontlik wees sonder sekere mense nie. Ons is in die laaste week van die kompetisie en ons sien baie uit na Saterdag se finals en ek dink Dok Jorrie en Tinus julle het amazing werk gedoen die laaste paar jaar met die Noordvaal. En is amazing om betrokke weer te wees en ek geniet dit verskriklik langs rugbyvelde op Saterdag en skolerugby te kyk. Maar ons wil net baie dankie sê vir Toyota, Suid-Afrika, Switch, Energy Drinks, Nutri-Con, Supplementation, Netwerk 24, Jacaranda en dan natuurlik ons hoofborge SDC wat hierdie kompetisie vir ons moontlik gemaak so ver en dan ek dink is nodig om vir hulle shout-out te gee. Ladies and gentlemen, that is it for this year. It has been an absolute privilege and pleasure. I think we should, I don't know, maybe do it again next year. And for this weekend, all the schools involved, good luck. And we see you on the other side. Gentlemen, thank you so much. Thank you to you guys. Dankie om hier te Baie kom dankie. gewees het. Baie Thank dankie. you. Lekker dag. Thank you guys.